vier en vier. Drie schepsels, eet bij Jassy Punt. Daar is ster gekeken, in tien event. En voet geslaan, in een stralenkrans aangegier. En al teruggekeerd naar tafel bij. En op duivels pik, voor die engel gewaai. En die engel, het de traan uit zijn ogen vier. Wanneer lig je, hier is vrij. Waar mijn hart altijd wil blij. En ik wil mij langs ou Miss Victoria neer gaan vlij. Laat ons dier die tuine loop. Bij die parade is hij gaan koop. Als die wind zo koud waai, laat ik eerst gauw jou jas vastknoop. Waterbloemetjes en die boelen. Waterbloemetjes en die kaap. Maak die brede net soos en die wijnland. En sê jy is baie lief vir my, voor jy gaan slaap. Waterbloemetjes. So vier dekades gelede het ek eers nie my eie goed gesing nie en vir ander mense geskryf, soos vir Sonja Herold en vir Larika Raker, Rika Kiesenkamp. Selfs Herbie en Spence het een van my goed opgeneem, al die woorde verander. Toe het nie weer een liedjie gekry nie. Guy Korsten, Richard Kleideman het die opname gedoen van hierdie sang en Francis Goya en wel verskeie ander mense. Dit is een baie goeie tyd gewees, maar toe nou in 1979 het my producer Chris Kitzinger destijds, ek het net Harlekijn geskryf gehad en vir Sonja gegee. En ek het my bandjies na hom toe geneem, my demos. En dit en hy sê vir my, maar hierdie volgende liedjie, nie die volgende wat ek nou gaan sing nie, die wat ek vir hom volgende sou speel. Na het het gehoor het te sê, jy gee nie daai na weg nie, jy gaan het self opneem. Nou, daai liedjie was Bloemetjie Gedenk aan my. Maar hy sê het ook, maar kom ons maak een langspeelplaat met jou. Vir die kinders wat nou te jonk is om langspeelplate te onthou, het vir sulke plat ronde goed soos borde, met een gaaikie precies in die middel, en dat jy een naald op het gesit, en dat jy nou teruggeluister daarna. Nou, ek is deur al die dekades. Toe ek begin het, was dit, ek net denk, dit was hierdie harde plate, hierdie 78's. En toe kom langspeelplate uit, en toe kom daar kassette, en toe kom daar uittrek kassette, en toe kom daar series, en toe kom daar downloads, en toe kom daar die lockdown, en dis is het nou virtuele concerte, wat ons leert daar doen. Die voordeel van die virtuele ding is, dat jy hoef nergens heen te ry nie. Jy sit so mee by die huis en jy doen jou werk, baie lekker. Jy leer nogal van baie waardes op die manier, vriendskappe, mense wat goed is vir mekaar, Ubuntu. Maar om terug te keer na 1979 toe, Chris sê toe, kom ons maak een singer-sanger, songwriter plaat, soos Donovan. En ek dacht, dit is een gave idee. En net op die stadium het die moviemaker Jan Skols my gevra vir een liedjie, vir een movie wat hy gemaakt het, Diamantje en die Dief. En ek skryf toe die liedjie en hy het nie gedink, dit is eindelijk alright nie. Maar net daarna toe bel Dirk de Villiers die moviemaker my en hy is toe bezig met die movie met die naam van Pretoria op Pretoria. En ek vat toe die selde liekie en ek pas nie die woorde so'n bykie aan en speel dit vir hom en hy toe nou baie daarvan gehou. Dit word toe die thema liekie en ons neem het toe op as my eerste 7 single. Maar ongelukkig na 3 dae toe bel een ministersvrou die SAIK en klaar omdat ek geskryf het oor staatsambtenare wat sit en maak of hulle werk met hulle voete op die tafel, achter een grondkourante, terwyl hulle toebreekies eet, daar het hulle van vibe. En toe verbied hulle die liekie, en nou 40 jaar later, sit ek en dink, ja,
al verskil van toe tot nou toe is dat hulle nou nie meer toebroodjies eet, hulle eet Kentucky Fried Chicken. Maar toe gaan ek na 3 dae en ek skryf die liedjie se woorde oor en heeltemal 'n veilige onderwerp, 'n liefdesliedjie, en hy gaan so. Jy se bonnetjie liefde, as ons donkie karre, stadlig is waar, by ons verby. Jou is so mooi, my hart is die prooi, my hart is lief, ek skal, reg in my kraal. Kry ek die roer my nie, as die naam wat jou vrinne jou noem. Kry ek die roer my nooit meer nie, as hoe ek vol is, ek jou so soen. Aan een huis of paleis, op een dok of een hok, met jou aan my sy, gaan die wereld verby. Liefde sy flikker, die flikkers kan gooi, die hart binnen my, een gewillige prooi. Die hart binnen my, een gewillige prooi. Kruik die roer my nie, is die naam wat jou vrinne jou noem. Kruik die roer my nooit, meer nie is hoe ek voel as ek jou so soen. Is een bonnetje liefde, als ons donkie kan rij. Speel concertina, voor jou en voor mij. Wat maakt alles zaak, waar ons twee gaan belei. Een waterkloofrif of parafontein. Waterkloofrif of parafontein. Kruik die roer my nie, as die naam wat jou vrinne jou noem. Kruik die roer my nooit meer nie, is hoe ek voel as ek jou so soen. Hier is het een groot einde. Klein en fijn en je wegstap is een symfonie en je praat met je enkels, nek en handen. En als hart zie je en je oor is en je leven komt troos al bij mij. Jy een bokkie, wilsbokkie, wat seer kry. Welkom terug hier by Nampo Virtual, die virtuele Nampo is die eerste keer geskiedenis gemaak. Ons vra om verskoning vir haar onderbreking. Dit was maar die krag, ons is nou weer op die 2 generators, maar moet nie sleg voel nie, hierdie kragstorie gebeur in Zimbabwe ook. Maar onthou, is jy nou saamkuier vandag, daar is 3 ysalstale, ons het die en ons word geborg deur Afkree Engine en die Laveld Agrochem. So baie belangrik, daar is ook 2 digitale TV-kanale wat hardloop in die volgende 4 dae. So jy kry Agri Extra, dis paneelbesprekings, geselsprogramme, en dan kry Nampo Main Stage, dis waar jy my nou gaan kry, en dis optog musiekkonserte, en dan ek het ook 'n landbou geselsprogram in die middag, en dan onthou nou so uitstalsale, aangebied deur Afkree Engine, Laveld Agrochem, Agri Extra en Nampo Main Stage met vermaak en 'n landbougeselsprogram. So gepraat van hierdie Main Stage. Dit is nou tyd vir die damesprogram en dit word aan jou gebring deur Afkree. En man, dis vir al die dames, maar is ook, nê, vir Tannie Rita, vir oom Wouter en selfs vir boer Damien. Geniet hierdie ene. Thank you.
Welkom bij Afgri, dames program. My naam is Sukses Lekabe en dit is so voorreg om saam met jou te kuier. Nou, dinge lyk 'n bietjie anders hierdie jaar as gevolg van die COVID-19 pandemie. Maar dit het ons nie gekeer om ons pragtige land te reis en interessante persoonlikhede te gaan ontmoet nie. Nou, iemand het een keer gesê dat jy nooit te oud is om iets nuuts te leer nie. En ek stem 100% saam. En dit is presies wat ons gaan doen op hierdie damesprogram. En ek hoop jy is reg daarvoor. Nou, ons gaan 'n bietjie leer hoe om 'n stroessel taart te maak. En een van my gunsteling kosse inlê. En dit is natuurlik niks anderste as olywe nie. So ek hoop jy is reg om iets nuuts te leer en sommer 'n goeie tyd saam met ons te hê. Maar vir eers wil ons graag vir Rita de Villiers verwelkom van Revive Our Hearts South Africa, wat 'n internasionale vrouebediening is. En sy wil graag met ons 'n boodskap deel wat ons vra, wie wil ons graag saam met ons vat in hierdie onbekende toekoms in? Wie het nou verlede jaar tydens Nampo gedink dat ons hierdie jaar in ons sitkamers gaan sit in Nampo hou? Nou, ek hoop regtig volgende jaar gaan ons mekaar weer sien in daai lekker sonnige wit tent daar by Nampo Park waar al die vrouens by mekaar kom. Is altyd 'n vreeslike lekker geleentheid. Nou is my voorreg om vandag weer die vroueprogram elke oggend te open met 'n stukkie uit die woord uit. Nou in hierdie lockdown tyd het ek nogal baie aan die Israeliete gedink wat eintlik vir 40 jaar in 'n lockdown situasie was. En ek het gewonder toe hulle nou in die begin in die woestyn ingetrek, hoe lank het hulle gedink gaan hulle daar bly? Gaan hulle 'n maand daar bly of gaan hulle dalk 6 maande daar bly? In die 6 maande het op die ou end het hulle gedink het nou word dit 6 jaar. En toe word die 6 jaar op die ou end 40 jaar. En op die ou end het hulle eintlik gewoond geraak aan hierdie situasie waarin hulle is. En ek dink toe hulle nou hoor, nou moet hulle in hierdie land ingaan wat die Here vir hulle beloof het, moes dit nogal vir hulle 'n skrikwekkend gewees het van 'n onsekere tyd, want wat wag nou vir hulle? En baie goed het verander. Moses gaan nie saam met hulle nie, so hulle kry 'n nuwe leier. Hulle gaan elkeen sy eie stuk grond kry. Hulle kry eintlik 'n plaas en skielik moet hulle die plaas bewerk en hulle is nie boere nie en hulle gaan nie meer elke dag manna kry wat net vir hulle hulle kos voorsien nie. Ander ding wat belangrik is wat verander het is God se teenwoordigheid. Hulle sou nie God se teenwoordigheid meer so sien soos wat die wolkkolom en die vuurkolom wat hier voor hulle uitgetrek het nie. Hulle moes eintlik elkeen nou self by die Here gaan hoor. Hoe moet hulle in die toekoms eintlik besluite neem? Nou, ek dink ons gaan ook so onsekere tyd in. Daar's baie goed in ons land wat gaan verander, wat ons nie regtig weet wat dit gaan wees wat verander nie. Dink maar net aan die hele ding van winkels. Ons het nou begin gewoond raak om online te koop. Gaan daar nog soveel winkels wees? Skole. Ek hoor van skole wat nou begin online klasse gee vir kinders en ek het net gewonder of die kinders wat so plase bly dalk sommer van die huis af gaan begin skool gaan. En ek dink kerke is op iets wat heeltemal gaan verander. So ons weet nie regtig wat alles gaan verander nie. Maar as ons terugdink aan die volk Israel, net voor die volk in die beloofde land ingegaan het, het die Here met Joshua gepraat. En ons lees daarvan in Joshua 1. En die Here sê vir Joshua, soos wat ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Nou, dit is nou regtig 'n groter geruststelling vir hulle gewees. Al gaan Moses nie saam, die Here gaan saam met hulle. En ek dink in hierdie nuwe toekoms wat ons ingaan, kan ons regtig sê die Here gaan saam met ons. Ons kan gerus wees daaroor. En dan sê die Here vir hom, maar wees sterk, wees vasberade, maar veral in die uitvoering van die wet. Moenie daarvan links of regs afdraai nie. Met ander woorde, gebruik hierdie woord wat ek vir jou gegee het deur Moses as 'n riglyn vir julle lewe. En ek dink so die Here vir ons ook sy woord gegee. Hy gaan saam met ons en hy het vir ons sy woord gegee. En dan staan daar in vers 9 sê die Here vir Joshua, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God
is by jou oral waar jy gaan. Wat 'n wonderlike geruststelling, die Here gaan ook saam met ons waar ons ook al gaan. En ek wil vir jou sê, wees sterk. Wees sterk, wees vasberade, ook in hierdie onsekere tyd. Die feit dat die Here saam met ons gaan, maak dat ons kan leef in vrede en dat ons nie vrees hoef te hê die hele tyd nie. Nou, môre wil ek so 'n bietjie gesels oor hoe ons besluite moet neem in hierdie nuwe situasie waarin ons is, soos wat die Israeliete dan in die nuwe land was. En ek wil jou uitnooi, as jy graag weekliks boodskappe soos hierdie wil hoor, om aan te teken by Revive Our Hearts Suid-Afrika se YouTube kanaal. Geniet jou Nampo verder. Ware woorde wat Rita daar met ons deel en herinner dat ons kan nie hierdie onbekende pad sonder die Here stap nie. Nou, ons volgende stop is daar by Brede Rivier, by Lisa Kreel se kookskool. Wat sy doen is, sy leer jong mense en huishulpe om te kook. Nou, op haar spyskaart is appels en haar cornerstone gesoute karamelsaus. Hi, ek is Lisa Kreel van Cornerstone. Ons het 'n kookskool en ek gee kookklasse vir kinders van graad R af, partykeer die wat nie behoor die counter kan sien nie, tot graad 7. Emma is vandag hier om vir my te help. So ons gaan ietsie maak vandag wat lekker vinnig is, wat 'n mens vinnig kan doen as jy by die huis is of jy kry vinnig mense, maar wat 'n bietjie anders is as die gewone appeltaart. So ons gaan die eerste ding toe ek vir my man vertel ons maak vandag 'n appelstroesel, het hy gesê o nee, dit is seker 'n appelstroedel. Emma, wat is die verskil tussen 'n appelstroedel en 'n appelstroesel? 'n Stroedel is filodeeg met 'n vrugtevulsel in. Ja, en 'n stroesel. 'n Stroesel is soos 'n appelkrambel, maar net met oats en neute bo-op, op die bo-laag. Lekker. Emma gaan vir ons die vulsel maak. So dit is opgesnyde appels en dan gaan sy breinsuiker insit, sagte breinsuiker, koekmeel, sout, 'n bietjie kaneel en dan gaan sy 'n bietjie van hierdie bessie heuning insit. Dit is baie wat op die bessies gewy het. So dit is so lekker ligte heuning wat ja, wat so lekker aromatiese smaak het. Emma sny nou net vir ons die appels in lekker dun skyfies. En dan gaan sy dit hier inmeng saam met die suurlemoensap. Ons gaan so lank die suurlemoene uitdruk. Die suurlemoensap gebruik ons mos laat die appels ook die bruin raak nie, so ons het al klaar so 'n bietjie suurlemoensap ingesit sodat ons die die appels daarmee kan beskerm. Ceres is 'n groot appelstreek en ons hier is die meeste plase hier het appels. So dis hoekom ons vandag gedink het ons moet hierdie salted fudge sous moet ons saam met hierdie appelstroesel gebruik. Sy. Wat lekker is van hierdie resepie, jy het 'n halwe koppie nodig, jy het 'n derde koppie nodig en jy het 'n kwart koppie nodig. As jy daai maat het, kan jy hierdie hele resepie lekker gou-gou maak. Emma gaan vir ons die meel oorsif. Emma, vertel sommer wat jy derentyd nou vir ons doen, wat jy volgende bysit. Okay, ek sif nou eers die meel. Sommer boor die appels. Sodat ons sif altyd die meel sodat dit nie klonte maak nie en dat dit 'n bietjie lig ook insit. En dan is dit breinsuiker. En dan is dit sagte breinsuiker. 'n Knippie sout en kaneel. 'n halwe teelepelkie. Ons gebruik sommer ons ouma se ou tydse eetlepel. Ons gaan in baie resepies vandag sommer vir hom gebruik. Die heuning en die kaneel is lekker. Ons Emma, jy kan sommer hierdie lepel vat en dit lekker deurmeng. Emma, jy, miskien kan jy gou vir hulle vertel wat ons by die kookklasse doen en wat is lekker by die kookklasse en so. Ons leer nuwe tegnieke en jy maak nuwe vriende daar en kook saam met hulle. En partykeer as jou ma laat kom by die huis of so dan kan jy sodoende begin kos maak en aan die einde van die jaar is daar 'n kookeksamen wat ons ook dan punte vir kry.
kom ons maak gauw die stroesel wat boop kom. So ons gaan ons taart deeg hê, dan gaan ons ons vulsel binne in hê wat Emma nou lekker deurroer. En dan gaan ons hierdie topping gaan dan boop kom. Ekskuus tog Emma. Ons gaan eerst die ouds ingooi. Bietjie koekmeel opsif. Bietjie sagte bruin suiker. En dan gaan ons neute opkap om binnen in te sit. Ons gaan die neute laaste gebruik, maar ons wil net gauw dit afhandel voordat ons aangaan. Wat vir my nogal 'n interessante ding is, Emma, is dat daar 7500 so variëteite appels is. Wat nogal 'n verskriklike klomp is. Ja. So, maar appels is, bevat ook mos nou geen vet of geen cholesterol of sodium nie, so dit is een van die superfoods, soos hulle deesdae sê. En hy gee ook mos jou meer energie as 'n koppie koffie. So jy wat so lief is vir 'n koppie koffie, sal eerder 'n appeltjie moet eet. Ons wil hom nie te fyn hê nie, want ons wil lekker daai pekanneute bo op kan sien. So ons gaan die, hulle sê 2 eetlepels, weer eens, ek wil net gauw vinnig hierdie 'n bietjie deurmeng. Die sagte bruin suiker wil ons nou half klonte maak, so ons moet hom net lekker deurdruk. Ouma se oudtydse lepel, 2 van hulle. Ons meng hom. Die gewone apple crumble, soos hulle praat van, gaan 'n mens altyd die botter in rasper of in wryf en dan die invryf metode gebruik. Waar ons nou by die apple stroesel smelt ons die botter en ons meng hom in. Dit is lekker moet daai gerolde ouds kan meng. Soos julle sien, dit is eintlik 'n baie lekker vinnige ietsie om te maak as jy iemand kry. OK, en ons het ons neute. Ons gaan hom vinnig deurmeng. En ons boelaag is klaar. Hy moet lekker krummelrig wees en die ideaal is om regte botter te gebruik. Ek weet te mense is baie keer in die versoeking om 'n bietjie omdat jy margarien miskien in die yskas het, jy wil nou vinnig iets maak. Maar vries vir jou regte botter in die vrieskas sodat jy hom het as jy ietsie wil maak. Dit maak net 'n reuse verskil. Dan gaan ons gou ons deeg uitrol. Die deeg moet lekker koud wees voordat ons hom bak. Wat nou lekker is, ons hoef nie hierdie deeg te blind bak voor die tyd nie. So ons maak hom klaar en hy kan sommer dadelik in die oond gaan. Ons het 'n gewone broskorsdeeg gemaak, vinnig by die huis sodat hy 'n bietjie kan rus in die yskas en hy's maar net meel en botter en 'n bietjie yswater. Ons het nie 'n brosdeeg gemaak wat die botter ingevou word en uitgerol word nie, want ons wil nie hy moet pof nie. So dis nie die puff pastry soos ons hom ken nie. Dit is net die gewone enetjie wat ons lekker gaan bak en wat 'n lekker dun deegie gaan gee. So ek het soos 'n pad soekry, het ek 'n bietjie suurlemoenskil in hom ingesit. Laat hy daai suurlemoenskil gaan nou net daai suurlemoen wat Emma daar in die vulsel het, gaan hy lekker uitbring. Indien jy nie tyd het vir 'n kors se maak nie, kan jy 'n deegie koop. Ek bedoel, ons kom almal in daai situasie wat jy 'n deegie moet koop. En dan sit jy 'n bietjie suurlemoenskil by of maak hom jou eie. Die deeg kan 'n mens so 6 maande in die vries hou. Maar wat baie lekker is van hierdie resep is mens kan die deeg maak, die vulsel maak, jy kan die boelaag maak en die deeg maak en hy gaan 5 dae in die yskas hou. So en dan direk voor jou mense kom kan jy net vinnig die drie bymekaar sit. Ons het ons pannetjie reeds gespuit. Dit was so lekker oorsit. Ek druk hom lekker hier met my vinger in dat ons hier op die ou einde 'n taart het wat 'n luggat daar in die middel is nie. So ek gaan hom eers lekker hier laat ontspan, laat hy ingaan.
en dan gaan ons hom aftrek. Die deeg is baie keer geneig om 'n bietjie terug te trek as 'n mens hom nie 'n bietjie in die yskas laat rus het nie. Maar die ouetjie het lekker gerus, so hy sal nie terugtrek nie. Jy kan jou vulsel ingooi. Okay. Wat ek nou gaan doen is ek gaan die appels net so bo op in 'n rykie omsit net langs die kante sodat wanneer ons stroesel bo op sit dat ons die ons gaan miskien die randjies sien. Op die ou einde is dit die klein goedjies wat die verskil maak. Ons kan nou ons stroesel bo op sit. Ek gaan hom nog so klein bietjie kan sien hy kort so klein bietjie botter, gaan net so klein bietjie bygooi. Hy moet so lekker natterige krambel hê. Ek gaan hom nou in die middel ingooi en dan uitsprei na die kante toe. Mens kan natuurlik dit nou in 'n tertbak of enige bak regtig maak. Ek het nou maar hierdie pannetjie gebruik omdat hy lekker los boom het wat kan loskom. Hy is reg om oontoe te gaan. Emma, jy kan hom vir ons in die oond sit. Onthou om hom nie onder te vat nie. Daar sy. En hy gaan nou by so vir 'n uur gaan hy bak. So ons moet kyk na dat sy deeg nie te donker raak nie, maar min of meer 'n uur so by 160 grade. So die oond is reg, so hy kan bak. Ons appelstroesel is klaar gebak. En daar kom hy nou lekker uit die oondheid. Ons gaan vir hom so 'n bietjie van hierdie bling gee net om hom so bietjie op te helder. Nie te veel nie. Mense wil nie voel hulle eet blinkers nie. En ons gaan hom sny. Oeps. So ons het die lekker salted fudge sous wat ons gemaak het. Die salted fudge sous is gebore ons noem hom sommer ons COVID baba. Ons is mos nou tans besig met die kookklasse en toe ons nie kon kookklasse gee nie. Toe besluit ons maar ons moet iets doen. So ons wil nie ons werkers laat gaan of so nie. Aanvanklik het ek gedink ek het 'n lekker curry resep. Kom ek gee vir die curry vir die kinders by die kookklas as die ouers vra wat se spice is dit? Mense wil nie regtig begin met komyn en koriander wat hulle moet warm maak en al die speserye nie. So mense wil graag 'n lekker authentic curry spesery hê. So toe dink ek kom ek meng 'n paar spesery botteltjies dan is dit reg vir as kinders vra. En toe dink ek is mal oor 'n salted fudge sous. Kom ek maak ek gaan nou die curry maak, so kom ons maak sommer die salted fudge. En toe het ek 'n caramelized onion resep, gekarameliseerde eie resep. En toe is die drie gebore en toe kom ek agter dis eintlik so vinnig om 'n labeltjie te kry en te sê vir die printers print dit en toe gaan dit toe ek sien toets daar 12 produkte. So dit was eintlik verskriklik lekker. Ons gaan 'n lekker arbei waiertjie saam met dit sny. Haal hom lekker lou warm uit die oond vir jou en jou vriendin. Maak 'n lekker koppie tee en ontspan saam. Dankie Emma, dit was lekker. Nou daar sê, daar leer ek nou die verskil tussen 'n strudel en 'n stoetsel. Nou dames, ons volgende stop is by Wilna Rabe. Dit is by Simondium Lodge.
Nou, sy is vir ewig besig om haar decor een bietjie op te kikker en mooi te maak vir haar besoekers. En die beste gedeelte daarvan is dat sy gebruik optelgoed, blomme, takke uit haar omgewing. Nou kom ons gaan kyk waarmee sy besig. Ek is 'n opgader, maar ek gaar die natuur op. So, hierdie Simonium Country Lodge is min of meer 3 hektaar. En ek loop dit, want ek wil by mense uitkom, maar ons kry ook baie gaste. So, ek kan nie gedurig gaan blomme voorberei vir in water en in oasis en dit nie. So, ek sal dit per week, het ek agtergekom, as ek die natuur, omdat dit this country. So, om dit deur te trek, sal ek 'n pouveer gaan op, wel soos wat ek loop, en gaan kyk waar die tuinier is, of waar, want baie van ons kamer sit baie ver van hier af, waar ek nou staan, en ja, jy moet beweeg. Maar met die beweging, tel ek die mooiste blare op, en die vere, en dit is ook vir gaste, wat gereeld hier kom, om het vir hulle interessant te maak. So hierdie dame langs my, as ek haar uit hierdie groot eetkamer moet uitneem, sal iets verlore gaan. Hier is nie altyd mense hier nie, maar hulle stap hier deur, hulle is baie nieuwsgierig, hulle, want dit stap ook deur buitenkant na my tuin toe, en mense vra vir my, mag ons my deur gaan, en mag ons buitenkant toe gaan? Ja. En dan voel ek, dan moet daar atmosfeer wees. En ons kan nie altyd elke gas praat nie, maar dis hierdie type goed wat praat. En mense gaan staan daarvoor en hulle kom weer terug. So, dan moet dit vir hulle interessant ook wees. So, die naam Escape, is, as ek dit sien en kom na haar toe, dan sê sy vir my, sy praat met my, sy sê vir my, moet nie dieselfde ding doen wat jy met Kersfees gedoen het, of met Moedersdag gedoen het, of wat ook al nie. Gaan stap nou en gaan haal nou iets anders te, ek is nou moeg vir my rok, en ek is moeg vir my bodys, of whatever, en dan stel ek haar tevrede. So, ek het hier 'n krans. 'N Krans is nie net vir Kersfees, of vir 'n begrafnis nie. 'N Krans is vir my iets wat volmaak is. En jy, weer eens, moenie probeer, vir hierdie type ding wat ek doen, moenie probeer dit in 'n rigting druk nie. En dit moet 2 blommetjies hier en 2 blommetjies daar, 3 blommetjies hier en 3. Jy gaan net en, as ek mag Engels praat, just go with the flow. So, wat ek doen, ek tel vere op, want julle, dit is een van my passies. Hierdie veerkie het vir my verskriklik baie betekenis. Ek het hom nie hier opgetel nie, maar wel by my huis, binne in my huis. Want met lockdown het daar 'n voeltjie by my ingetrek. En daai voeltjie is nou nog daar en is asof die voeltjie na my kyk. Daai voeltjie was vanoggend ook baie vroeg saam met my op. En dit is een van sy veerkies of haar veerkies, want ek weet nie wat die verskil is nie. En dit is 'n Jan Frederik. En as ek die veertjie by my het, dan hoor ek hoe sing daai voeltjie vir my. En hy slaap partyaande in my huis, want ek het baie plante in my huis ook. So, ek het, as ek optel, jy moet 'n basis hê wat dan is dat jy 'n ding kan indruk. En daar gaan Jan Frederik daar saam. Hierdie plant het ek seker 20 jaar gelede gekoop. Dit is een of ander ranker, in Engels is dit 'n vine, en ek wil net vir julle wys dat ek hierdie dame ook met my Weskus alwyn kan, ek hoop sy hou daarvan, dat ek vir haar 'n bietjie van 'n Weskus alwynkie hier in prop. Hierdie plant kan ek nie sonder lewe nie. Dit is 'n Muehlenbeckia. En hulle het dit gebruik om die tennisbane van Engeland toe te rank. Hy wil rank, hy wil gaan, en baie mense sê, ja, maar ek wil nou, hoekom gaan hierdie ding so, hy gaan nie, dan sê ek, hy staan op die regte plek, maar weer eens, moet hom nie te veel aan bande lê nie. En wat ek dan nou daarmee doen,
laat hy nie te veel dan sommer net in plekke opklim waar hy nie moet nie, het ek begin om dit in emmers te plant, sulke emmertjies van my, en dit in 'n vorm te sit, en dan as jy tyd het, dan kan jy dit net die vorm daarvan net herhaal, en dit neem nie baie tyd nie. Ek het ook 'n persoon wat vir my draadwerk doen, en die pragtige, of dit 'n swaan is, en of dit 'n wat se tipe voël is, en of dit sy pou is, het ek daar in dit ook geplant. Want hy hou baie lank. Hy moet net in water vooraf amper, jy moet dit 'n bad gee van water. Jy hoef nooit water naby om te bring vir seker 3 of 4 dae nie. Ek laat goed ook 'n bietjie doodgaan, as jy verstaan wat ek sê. Want hierdie blaartjies val later af, maar hierdie dingetjie is verskriklik sterk. Die stammetjie waaraan dit is. So jy kan dit 'n nesie daarvan vorm, jy kan 'n hele bol daarvan maak en dit ophang. So ek kan nie sonder 'n Meulenbeckia leef nie, en ek is dit was baie keer nie beskikbaar nie, maar ek weet dit is nou beskikbaar. Wat gaan ek verder nou vir haar aansit? Ek gaan aangaan met die wine, want sy het vir my gesê nee, ek wil nou 'n bietjie iets op my rok ook hê. Nou jy sien, as jy daarso so 'n klein stringetjie liggies wat ek net sekere tye laat brand. Maar daai stringetjie help vir my dat daarso is dit. En dit gaan ook 'n rukkie hou. En as die blaartjies afval, gaan jy ook dit hê. Kyk net hoe lekker is dit. En dan kan jy iets weer vasmaak daarmee. En dit om daai geskenk wat jy miskien gee, om in plaas van om 'n lyntjie daar om te sit, kan jy dit doen, maar jy kan ook 'n klein kransie daarvan maak. Die pragtige rok wat sy aan het, is ou patrone. En hierdie patrone is almal rokke of blouse of broekpakke, en dit dateer uit die jaar seker nie 1950. En hierdie persoon wat dit gemaak het, het die moontlikheid uit daarvan gesien om hierdie pragtige goed te maak. Al wat jy nodig het is dan 'n dummy, maar jy kan dit ook maak. En daar is nog van hierdie goed beskikbaar, want baie mense wat klere gemaak het, het dit gehad binne in hulle plekke waar ek hoop dit kom terug, want dit is so volhoubaar dat mense weer lokaal moet ondersteun. So ondersteun die naaldwerkvrou onder in die straat wat miskien weer 'n ekstra inkomste wil hê. So ondersteun haar, en dit is dit. Of as jy weet van iemand wat dit in haar huis het en nie gebruik nie, gaan vra vir haar of jy dit nie kan koop nie. En dit kom net op 'n staander, maar ek dink almal van hulle het in elk geval. En dan kan jy, party van hierdie is verskriklik mooi. En jy kan net let go om dit mooi te maak. Ek wil net 'n bietjie kleur inbring, en dis weer my japonikas. En weer eens, die lente hou net aan en aan. Die lente begin nou eers. So daai blommetjie het ek vanoggend gepluk, en dit gaan ook 'n rukkie hou. Ek haal dit net weer uit en sit ek vars in, en daar druk ons dit in. Oeps. Daar is hy nou reg. En dan, wat het ek nog? Ek het nog hierdie pragtige veer, en mense dink pouvere is net die blouis. Dit is nie. Dis ook van hulle vere hierdie, en ek dink dis absoluut super mooi met al daai kleure. En ek gaan dit ook hier by sit. Dan het ek ook weer vir julle 'n kleiner krans gemaak. En hier bring ek die Lambertsbaai wat ek die naweek was, of Weskus, bring ek, laat ek hande vat met Weskaap, met sy wingerd, en dit is alles te nou gesnoei, en dit is nie, jy het nie handleiding nodig om dit te maak nie. Jy gaan net om en om, grootes, kleintjies en nog grootes, en weer eens my vere, weer eens my Meulenbeckia. So dis, ek glo nie, mens kan sommer Meulenbeckia in Lambertsbaai plant nie, maar kyk nou net, hoe sag is hierdie alwyn. Dit is so pragtig. Dis weer die Crucilla,
Want die chrysalis het verschillende kleren en hierdie een is maar verschrikkelijk mooi met daar die prachtige kleren. Ik het nog ook, ik weet niet of jullie Bleeding Heart kennen. En dit is so wonderlijk zacht voor haar. So ons sit het hierboe bij, hier bij haar, bij die volkie. En natuurlijk die tarentaal veerkies. Jullie tarentaal veerkies het verschillende, op een tarentaal is daar groter kolletjies, gaan kyk, gaan stappenslag daar wat tarentale in die oggende sit wat hulle vir hulle so uit, as jylle moontlike geleentheid kry. Want dit is klein kamee hierdie. Daai donsveertjies het sulke ronde kolletjies op, hierdie het dit op. So, en dit is prachtig en dit bly lewendig vir 'n baie, baie lang tyd. Ek dink dat die mens hoef nie net precies so daarmee te hê nie. As jy vlytig is met draad, of met, selfs met hierdie wingerd, dan kan jy 'n basis skep, wat soos 'n figuur lyk, en niemand sinne gaan dieselfde wees nie. So, dan gebruik jy dit om te speel mee. Julle sal sien, ek het 'n bietjie goud hierop, en dis miskien nie altyd allemaal se smaak om iets te spuit nie. Maar ek kom agter dat mense nie sommer nou plante of dooie goed weggooi nie. En ek hou altyd my Kersrose. Maar omdat dit 'n donker deel is van die eetkamer, het ek dit bietjie bespuit. En dis vir my eintlik nie saai nie. En dis nie vir my plasties nie. Ek hou verskriklik baie van dit. En ja, daar is dit, voilà. Sy het haar rok aan en sy is tevrede en sy het vir Lambertsbaai om haar. Sy het die Weskaap om haar. En as ek miskien Karoo toe gaan, sal sy een stukkie Karoo ook kry. Baie dankie Wilna, dat jy ons leer dat met min kan jy nog ons een groot verskil maak in jou huis. Nou, een van my gunsteling dinge om te eet is definitief olywe. Nou, ek wonder altyd, hoe kry hulle dit reg dat het so lekker proe? Maar moet nie waar nie, dames. Ons het een dame wat ons een bietjie gaan leer hoe om olywe in te le. So verwelkom asseblief vir Ansie Vlok. Hallo julle allemaal. Soos julle weet, is ons nou in die olyf seisoen. Een mens pluk olywe soos wat jy jou vrugte pluk, met ander woorde nie als op een slag, en jy pluk die bome maar, en dan pluk jy dit na een week of wat, pluk jy dit weer weer. Dan het jy nou basis dit tot jou beskikking. Dit is nou Kalamata olywe. Kalamatas is baie keer die Rolls Royce van olywe, maar ek sê altyd Mission olywe, wat die ander bekende swart is, het ook sy plek. Ek wys nou net gauw hierso, as jy dit pluk, jy kry altyd maar een variasie van groottes en kleure, as ek nou bijvoorbeeld hier so kyk. Die probleem is, as hulle dit pluk in die boord, en mense, het doel is om pikswart olywe te pluk, maar party sit in die skadu weer, en die ou wat pluk vir hom, lyk dit dan daar, lyk dit mooi swart. Maar dit is nie een probleem nie, aan die einde van die proces is dit juist die enetjie wat jy vat, of die klompie wat jy vat, en jy kan dit dan verwerk na smere toe, of na enige olyfprodukte toe. So dit is dan nie die einde van die wereld nie. As een mens het pluk, mens het baie keer die persepsie, olyf is te veel werk. Want hulle sien die kans vir die afwatering en al die story nie. Maar die groot geheim van olyf is, ons het by die Italianers geleer, en daar noem ek die Costa se name, wat nog steeds in die parel is. Ek wil amper sê die korrekte manier om olyf in te sit, is glad nie deur dit te snij nie, en glad nie deur dit af te water nie, want jy gooi een klomp van jou geure weg, jy verloor onnodig kleur, en waar hy gesny is, is hy geneig om sag te word, en dit is ook nie die ideaal nie. So wat jy doen is, as jy jou olywe het, ons verkoop baie van ons olywe nou in hierdie boksie, hierdie is nou bijvoorbeeld 3 kilogram. Nou die meeste mense maak bijvoorbeeld nou 5 liter emmerkies, en ek gaan nou sommer net wys hoe eenvoudig is dit om dit te maak. So jy maak jou soutoplossing basis aan, 5 liter water, en dan by dit 10% sout, met ander woorde 500 gram.
Los het nou maar lekker goed op. Ek sou altyd sê, hou miskien so die helfte in jou houer. So los het nou net baie goed op. Ek het nou natuurlik nou nie helemaal opgelos nie. Dan gooi jy eers so die helfte net vir jou in 'n houer en hou dit naalby. Dan sal jy nou gaan en jy gooi jou 3 kg olywe. So met ander woorde 3 kg op 'n 5 liter emmertjie. As mens daai verhouding onthou, dan gooi jy olywe in die soutoplossing. As mens nou alles mooi ingooi, dan werk dit nou beter. Dis gewoonlik is jou water en hoeveelheid of jou braaien hoeveelheid, die boks is nou leeg, is nou precies reg. Wat ek gewoonlik vir mense voorstel, ek gaan dit nou nie hier op die houttafel doen nie, maar die emmertjie is nou so eentjie van bo af. Gooi jou oplossing by en dan maak jy jou houer toe op hierdie manier, jy druk hom agter vas en dan druk jy hom, laat hy oorloop aan die voorkant. Hy moet fysies oorloop, dan is hy nou perfek vol. Dan is dit so eenvoudig, dan vergeet jy in die sin van jou emmertjie. Hy staan daar, jy kan hom enige plek sit, miskien in jou garage waar hy uit jou pad uit is. En dan gewoonlik na so 9 maande behoort die bitter uit te wees. Maar wat ek sou voorstel, gaan miskien so elke 2 maande en dan maak jy jou emmertjie oop en dan kyk jy net, want al is hy toe, daar vind verdamping plaas. Dan vul jy hom net weer op tot by, dat hy weer so oorloop, jy maak hom weer so vol. Baie keer is mense, hulle is verskrik, hulle sien nou so wit laag bo-op. Kom ek verduidelik net gou wat gebeur. As jy olywe in die soutwater sit, dan vind 'n gistingsproses plaas. Dit is 'n natuurlike proses. Ons sit geen giste by nie, ons sit die bakterieë by nie, dis in die omgewing. Wat gebeur binne die eerste 24 uur, gebeur die gisting met fisies giste, wat maar daar is. Dan neem melksuurbakterieë oor, wat ook maar in die omgewing is. So met ander woorde, die proses in die soutwater is gisting. Nou kan jy self dink, as jy almekaar die water afgooi, dan kan daar nie gisting gebeur nie. En jy strem eintlik almekaar jou gisting wat moet gebeur. Die doel van die gisting is om van die bitter ontslae te raak en 'n deel van jou bitter loog ook uit die water, los op in die water, want die bitter komponent, oleuropein, is wateroplosbaar. So raak jy van die bitter ontslae. Goed, so met ander woorde, vul hom aan met jou 10% sout. Nou kan jy self dink, nou kan jou soutkonsentrasie miskien bietjie met die tyd te hoog raak vir jou smaak. Maar dis nie die einde van Katrein nie. Nou na, sê nou maar na, ek sal sê na 9 maande begin proef, want dis die geheim. Jy gaan aan met jou olywe as die bitter weg is. As die bitter nog nie weg is op daardie stadium, dan los jy hom. Hy kom niks oor in die soutwater. Dis preservering, basies sout. Goed, 9 maande later. Hier is ons emmertjie nou. En dan ook as jy hom sou oopmaak deur die 9 maande. Ek sê altyd vir mense, maak hom oop, ruik jou olywe. As dit ruik min of meer soos 'n wynkelder, daai gistingsreuk wat jy kry, dan weet jy, alles is reg. Sê nou maar, hy ruik vir jou bietjie minder lekker. Slegs dan gooi jy jou oplossing af, was jou olywe baie goed en maak 'n nuwe 10% sout oplossing en los hom. Meestal kan jy dit dan red en gaan hy normaal aan. Goed, jou toets na 9 maande, jy haal fisies ene uit en jy proe hom. As jy proe, die bitter is my uit, soos ek net gesê het, miskien vir jou smaak, kan die sout miskien bietjie te veel wees. Nou kan jy 2 paaie volg. Of jy gooi hom so ongeveer 12 ure in skoon water. Dan gaan van die sout nou bietjie uit. Dan moet jy nou maar net proe, na so 6 ure weer en kyk. Andersins kan jy as jy jou olywe bottel, dan kan jy jou braaien, kan jy minder sout maak. Jy het altyd wat bietjie ligter is, jy het bietjie wat half na bruin pink vertoon. So wat mens doen is, as jy nou die olywe wil verwerk, sê nou maar jy wil dit môre verwerk, dan haal jy dit vanaand uit en jy gooi dit in plat houers. Ek praat sommer gewoonlik van iets soos jou oondpan. Maar jy nou kan verkieslik nou plastiese houers, want die oond natuurlik daai pan, die sout is nou nie lekker nie. Dan heroxideer hy. Met ander woorde, hy verkleur weer bietjie met die suurstof. Dan môre as jy nou begin met dit, nou kan jy kyk en dan in jou bottel, dan sit jy nou
jou olijwe in. Ek het gewoonlik het ons een paar bottels bij elkaar en dan twee goeders. Jy soek jou olijwe uit volgens grootes. Hierdie is nou rare gomas wat hier in is. So volgens grootes en dan ook jy kan sien die kleur is redelijk uniform. Onthou dit is nou een beetje afwijkend hier en daar. Maar en natuurlijk nou ook, jy wil ook die ene met vreselike merke op het. Daai hou ons een kant, die wat te lig gekleur bly, of die wat merke op het. Hulle op die ou end ontpit ons en ons verwerk het aan ons olijfprodukte toe. So jy kan eigenlijk met olijwe speel. Ek sê altyd, the sky is the limit. So jy kan enige ding doen. Ek het tot soet olijwe ook in die winkel. So dit is eindelijk die, so eenvoudig soos het is. As jy dit nou sou inmaak, ek glo aan een kokende bruin oplossing of een sout oplossing, jy vat jou pot op die stoof, gooi ongeveer 3.4 liter water in. Werk met ongeveer so 50 gram sout wat jy by sit. 50 na 75, min of meer. Nou kook jy jou oplossing, en nou kan jy twee paaie gaan. Hier sit ons nou sommer natuurlijk olijwe gemaakt, maar sê nie maar jy wil nou jou geerstowwe by sit. Betuie mense sit kruie by, betuie mense sit nou die takkies by of wat ook al. Ons doen dit gewoonlik, in die begin sit ons dit in, ons sit dit onderin, maar daar is niks wat jou verroet, jy kan dit maar boop ook sit. En dan gaan daar gewoonlik so half die lepelkie olie op die olijwe ook, voor jy jou kokende bruin ingooi. Dit is maar net om, as jy jou olijf uithaal, dan het hy mooi glans op hom. Dit is nie nodig nie, maar dit is maar die doel daarvan. As jy jou kokende bruin ingegooi het, maak jy hom stijf toe, en dan sit ons dit altyd onderste boe. Wat dan gebeur, jy uittrek 'n vakuum. Met ander woorde, dit verseker dat hy lekker geseel is, en dit verseker ook dat hy, daar is nie nou nog ander sierstof en lig en goed in nie. So hy is nou gewoonlik 100%. Maar, as jy hom geer, of selfs natuurlijke goed, los hom vir hom ongeveer 'n maand, dan ontwikkel sy geere nou lekker. En dan haal jy hom uit, en jy bedien dit op jou tafel, en jy geniet. Dis hoe eenvoudig soos olijwe is. So, ek wil amper sê, as een mens onmiddellik daai afspoel elke dag uithaal en die sny, dan is daar eindelijk die werk aan. Die groot ding is, jy moet nou maar wag. So jy moet nou maar in jou kop vir jou sê, hierdie jaar so olijwe gaan ek het volgende jaar eet. Baie dankie vir die luister en geniet dit, daar is niks aan nie. Kom koop by ons olijwe, ons het olijwe en op die oomblik lever ons ooral in die redelijk wyd in die Weskaap af. Ek wil amper sê na by Rebecca Steel. Ons het 'n koerier, so alles is op ons Facebook, so jy kan gerus gaan kyk daar en bestel by ons. Baie dankie. Sjoe, ek is sommer geïnspireerd om my eie olijwe in te lê. Nou ek het ook voeltjie hoor fluit dat April, Mei maand gewoonlik olijwe seisoen is hier in die Kaap. Dit gaan verseker op my to-do lysie wees. Nou dames, so kom ons tot die einde van hierdie damesprogram. En ek wil baie dankie sê aan Agri en SA Graan dat hulle hierdie program moontlik gemaak het. Ek los jou met 'n paar inspirerende woorde. En hulle gaan so: We rise when we uplift others. Ek hoop jy het 'n ongelooflike dag en ons doen dit weer môre. Totsiens. Welkom terug hier by die virtuele Nampo. En hoe was daai damesprogram nie? En dit was aan jou gebring deur Afgri. Baie dankie Afgri. En ook 'n oud kollega van my, Sukses Lekabe. Ek hoor sy was 'n ook daarop. Ek sal bietjie gaan kyk vanaand, want definitief bietjie gaan loer. Maar onthou, ons gaan nog bietjie paar onderhoude doen vandag, daar is nog baie vermaak wat ook kom, maar gaan loer by al die ander sale in, en ek oortuig jou man om ietsie daar te koop, dat hierdie Nampo die grootste virtuele Nampo is in die wêreld. Hy is klaar die grootste in die wêreld, maar kom ons maak hom finansieel ook die grootste. So vir nou gaan ons 'n draai maak, Anton Goosen, en hy het ook 'n nuwe boek uit oor sy lewe. As jy gedink het jy ken van Anton Goosen, selfs mense wat hom al 20 jaar ken, as jy daai boek lees, wat 'n interessante lewe, en een van ons top liedjieskrywers nog ooit. So ons gaan so 'n bietjie optocht toe gaan met Anton Goosen. Geniet dit.
Goeiemorgen, goeiemiddag, goeienaand. Loop saam, die my lewe, saam die hennewe straat. As die moppies met kaparings daar so saam se, morgen gaat ons die saai toe. Biste poete en een lekker afvalkie, koop ons in hennewe straat. As die fafie man ons nommerkie uithaal, dan hoor ons weer die ou baas praat. Ja, doosies in die wind, waai tot onder in die kaap, en in onnie swaai die lewe, laat die kraaie gaan. Stap eentjie, ek wees jou waar die kaapie so boon onder langs my, in Hennewe straat. Die koma drome klap daar in Hennewe straat, die boon onder langs my, in Hennewe straat. Stap saam die my lewe, saam die Hennewe straat. As die moppies met kaparings daar so saam se, morgen gaat ons die saai toe. Beste poete en een lekker afvalkie, hoop ons in Hennewe straat. As die fafie man ons nommerkie uithaal, dan hoor ons weer die ou baas praat. Kadoesies in die wind, waai tot onder in die kaap, en die nonnie swaai die lewe, laat die kraaie gaan. Stap eentjie, ek wees jou waar die kaapie so boon onder langs my, in Hennewe straat. Die koma drome klap daar in Hennewe straat, die boon onder langs my, in Hennewe straat. Baie dankie. My vrou Estie sê, ek moet nie as ons virtuele vertoonings doen, dankie sê nie. En ek voel dit is toch net ordentlik om goeie naad en dankie te sê. Ons moet allemaal bykie aanpas met die virtuele vertoonings. Daar is nie een gehoor voor jou nie. Dit is nie die verhoogding van een tennisbal en jy slaan die bal, iemand slaan het terug nie. Jy sit en kyk vir die kameraspan en vir die regisseur en verlee gaten. Maar die ander ding is ook dan, as jy hierdie lewendige vertoonings doen, dan is daar nou mense wat vir jou hallo sê uit Australië en Tasmanië en Reykjavik en Vladivostok en Atlanta en Amerika en Lubumbashi en allerhande sulke plekke. So ja, 40 jaar later. Jantje, kom huis toe. Katrein, ek wacht op jou. Jantjie, ko huis toe. Die kaal is leeg sonder jou. My ganta van die onderkaap, as die mamies soppel hekkeloe. Wie kan het dan hou, my dear? Wie kan het hou? Vat my hand en neem my saam na die Dixieland vanaf. Jantjie van die onderkaap. Jantjie, sy is lief vir jou. Die wind waai weer by my voordeur in, en hy maak my hart weer lekker sing. Het is gaaf om die kaap weer dag te sê, en ek vat jou saam na die koringland. Wie hy saam as my hart so brand. Het is lekker om die kaap lief te hê. Want daar is watte bloemetjies in die boeland. Watte bloemetjies in die kaap. Maak die bredie net soos in die wijnland.
is lief van mij, voel jij gaan slap. Poeka, o mooiste ka, jy maak my hart vir baie sier. Jy gantam, kom ons altyd, weer en weer en weer. Drie skepsels, het by dasie punt, naar die ster gekyk, en teen die wind, en voet geslaan, en die stralekrans aangegeer. En al teruggekeer na tafel by, en op duivels pik vir die engel gewaai, en die engel het die traan uit sy oog gevier. Wanneer lig hier, hier is vry, waar my hart heeltyd wil bly, en ek wil my langs ou Miss Victoria neer gaan vlei. Laat ons dier die tuine loop, by die parade is die gaan koop. As die wind so koud waai, laat ek eers gauw jou jas vastknoop. Waterblommetjies en die bolen. Waterblommetjies en die kaap. Maak die brede net soos in die wijnland. En sê jy is baie lief vir my, voel jy gaan slap. Waterblommetjes. So 4 dekades gelede het ek eers nie my eie goed gesing nie en vir ander mense geskryf, soos vir Sonja Herold en vir Larika Raag, Kirika Kiesenkamp. Selfs Herbie en Spence het een van my goed opgeneem, al die woorde verander. Toet het nie weer een liedjie gekry nie. Guy Korsten, Richard Leideman het die opname gedoen van hierdie sang en Francis Goya en wel verskeie ander mense. Dit is een baie goeie tyd gewees, maar toe nou in 1979 het my producer Chris Kitzinger destijds, ek het net Harlekijn geskryf gehad en vir Sonja gegee. En ek het my bandjies na hom toe geneem, my demos. En dit en hy sê vir my, maar hierdie volgende liedjie, nie die volgende wat ek nou gaan sing nie, die wat ek vir hom volgende sou speel. Na het het gehoor het te sê, jy gee nie daai na weg nie, jy gaan het self opneem. Nou, daai liedjie was Blommetjie Gedenk aan my. Maar hy sê het ook, maar kom ons maak een langspeelplaat met jou. Vir die kinders wat net te jonk is om langspeelplate te onthou, dit was sikke plat ronde goed soos borde, met een gaaikie precies in die middel, en dat jy een naald op het gesit, en dat jy nou teruggeluister daarna. Nou, ek is dier al die dekades. Toe ek begin het, was dit, en ek denk, dit was hierdie harde plate, hierdie 78's. En toe kom langspeelplate uit, en toe kom daar kassette, en toe kom daar uittrekkassette, en toe kom daar series, en toe kom daar downloads, en toe kom daar die lockdown, en dis is het nou virtuele concerte, wat ons leer daar doen. Die voordeel van die virtuele ding is, dat jy hoef nergens heen te ry nie. Jy sit so mee by die huis en jy doen jou werk, baie lekker. Jy leer nogal van baie waardes op die manier, vriendskappe, mense wat goed is vir mekaar, Ubuntu. Maar om terug te keer na 1979 toe, Chris sê toe, kom ons maak een singer-sanger, songwriter plaat, soos Donovan. En ek dacht, dit is een gave idee. En net op die stadium het die moviemaker Jan Skols my gevra vir een liedjie, vir een movie wat hy gemaakt het, Diamantje en die Dief. En ek skryf toe die liedjie en hy het nie gedink, dit is eindelijk alright nie. Maar net daarna toe bel Dirk de Villiers die moviemaker my en hy is toe bezig met die movie met die naam van Pretoria op Pretoria. En ek vat toe die selde liekie en ek pas nie die woorde so'n bykie aan en speel dit vir hom en hy toe nou baie daarvan gehou. Dit word toe die thema liekie en ons neem het toe nou op as my eerste 7 single
Maar ongelukkig na 3 dagen, toe bel een ministersvrouw die SAIK en klaar, omdat ek geskryf het oor staatsambtenare wat sit en maak of hulle werk met hulle voete op die tafel achter een oggendkoerante, terwyl hulle toebroodjies eet. Daar het hulle van vibe. En toe verbied hulle die liedjie. En nou 40 jaar later sit ek en dink, ja, al verskil van toe tot nou toe is dat hulle nou nie meer toebroodjies eet, hulle eet Kentucky Fried Chicken. Maar toen gaan ik na 3 dagen en ik schrijf die liedjie sy woorde oor en heeltemal 'n veilige onderwerp, liefdesliedjie, en hy gaan so. Jy is 'n bonnetjie liefde, as ons donkie karre, stadlig is waar, by ons verby. Jou oe is so mooi, my hart is die brooi, my hart is die weegskaal, reg in my kraal. Kry ek die roer, my lief, as die naam wat jou vrinne jou noem. Kry ek die roer, my nooit meer nie, as hoe ek vol as, ek jou so sin. Huis of paleis, op een dok of een hok, met jou aan my sy, gaan die wereld verby. Liefde sy flikker, die flikkers kan gooi, die hart binnen my, een gewillige brooi. Die hart binnen my, een gewillige brooi. Kry ek die roer, my nie, is die naam wat jou vrinne jou noem. Kry ek die roer, my nooit meer nie, so ek voel as ek jou so soen. Is 'n bonnetjie liefde, as ons donkie kan ry, speel concertina vir jou en vir my. Wat maak alles saak, waar ons twee gaan belei, een waterkloofrif of parafontein, een waterkloofrif of parafontein. Kry ek die roer, my lief, as die naam wat jou vrinne jou noem. Kry ek die roer, my nooit meer nie, as hoe ek vol as ek jou so soen. Hierdie net 'n groot einde. Is klein en fijn, en jou wegstap is een symfonie, en jy praat met jou enkels, nek en hanne, en as hartseer en jou oor is, en jou lyfie kom troos al by my. Jy een bokkie, wilsbokkie, wat seer kry. Sê jy jou ganta, het jou gekiere en jou drome. Oulapse drome, kom van ver. Dan wees ek vanaan weer, dat ek jou my alles kan gee. Want jy's a lady, jy's a lady, jy's a lady. Thank you.
van Gogges in jouw haren. Michelangelo op jouw vangen. En breedte en der Opperman op je lippen. Dan is ik weer van voor af aan, als kon oeré en mijn leven. Zo van voor af, weer wat oud word, samen met jou. En zie je jou ganta, met jou gekira en jou dromen. Oulapse dromen, kom van ver. Dan wees ik vanaan weer, dat ik jou mij alles kan geven. Want jy's a lady, jy's a lady. Jij's a lady. Oh, en van Breiten gepraat. Ek het in die 80s ergens het ek drie van sy gediggies geneem en het in 'n medley vorm saamgesit, saamgeflans. En die titel daarvan is Om te Breiten. En jare later, in die 2000 rond, 99-2000, toe het Albert Du Plessis, nou toe hierdie Om te Breiten uitgekom het op my vierde plaat, Australië, was Albert en sy vrou Nanette, was hulle op Waasheid in Potchefstroom, toe hulle hierdie hoor. En toe op die oomblik sê hy vir my, so het hy besluit, hy wil eerdig een Breiten project doen. En die Breiten project het hy en ek toen samen gedoen, in 2000, onder die titel, om te breiten. So, dit sal net gepas wees dan nou as ek nou die liedjie speel, nee. My wintervrou is 'n klein, klein voeltjie. My wintervrou wat my drome so kan gooi. Laat ons langs die straten hardloop, om my beminde. De skemer en is hittig, en daar is goedertjies in die bome, en is blommiekies in die bome, en is die skemer en vrou warm, aan my beminde kom. Laat ons langs die straten gaan hardloop. My wintervrou is 'n klein, klein voeltjie. My wintervrou wat my drome so kan voel. In die poelen niks kan dit ontwijnen, dis gebeur en ek is hier in wit Wellington en ek droom soms rinnekend daarvan en die hevel van elke nacht verbeeld my dis die wit kuil van sneeuwkop. Want my hart is in die boeland en niks kan dit ontwijn nie, dis gebeure en ek is hier in wit Wellington. My wintervrou is 'n klein, klein voeltjie.
My winse vrou wat my drome so kan gehoor. Jersey, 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 moenie jou drome laat net reën nie. Jersey, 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 bly soos jy is, 'n mens vol mens. Hoe kan ek vertel hoe dit is om vry te wees? Vry soos 'n duif, aan die ruimte is vastgebind. En te soek na alles wat waar is, en die boodskap uit te dra. En die flinters en die liefde saam op te tel. Jersey, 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 moet jou drome laat na trainie. Jersey, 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 blijst as jy is, a mens vol me. Hoe kan ek vertel, dit is om lief te wees, met my hart so op my mou, vir een vrou te sit en sing. En te soek na alles wat waar is, en die boodskap uit te dra. En die flinters en die liefde, saam op te tel. Jersey, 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 moet jou drome laat net reën nie. Jersey, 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 bly soos jy is, 'n mens vol mens. Hoe kan ek vertel, wat het is waaraan ek geloof, as ek elke dag van vooraf leer, om verder is ver te zien. As die ster van Bethlehem, die my tranen voel my dans, en die lig in die vallei, die die ruimtes weggedra word. Jersey, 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 moet jou drome laat net reën nie. Jersey, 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 bly soos jy is, 'n mens vol mens. Jersey, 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 moet jou drome laat net reën nie. Jersey, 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 bly soos jy is, 'n mens, vol mens. En die seewater is blou, woorde van my lente koppie sal ek onthou. Tot die Tafelberg sink in die see, sal ek my liefde net vir jou gee. Tijd vir poort en pannekoek, wintertijd is om die hoek. Ah, beter hoeveel keer raak ek vast op die song. Okay, kan ek weer begin? Baie dankie. Ek doen het aspris net om te wees, dit is live, dit is nie backtracks en goeders nie. Er is een internettrek hierin, ja, as jy 5 maand, sê dit. Ek doen het op stage ook.
En dan vertel je een story en dan werk je lateraal waar je fout gemaakt hebt. En die audience denkt, dit is jy dit so beplan. En wel, alles recht in een mate, dit is niet altijd so beplan geweest, maar dit is hoe dit voor die aan speciaal voorbereid was. Zoiets van die aard. En die zee, water is blauw, die woorden van mijn lintelkoppie zal ik onthouden. Door het Tafelberg, zink in die zee, zal ik mijn liefde net voor jou geven. Tijd voor poot en pannenkoek, wintertijd is om je hoek, stadse DIY's en alles, behalve wat je zoekt. Dus boeren troost in die koffiekan, morgen vrouw, morgen ou man, stadig kerels voor bij die draai, boerse was zwaar gelaai, brandewijn het niet brieken nie. En die zee, water is blauw, die woorden van mijn lintelkoppie zal ik onthouden. Door dat Tafelberg zink in die zee, zal ik mijn liefde net voor jou geven. Die is niet die zee nie, er is stranden van cement. De straten zonder schulpen, stadse schoenen zonder zoelen, meneer president. Hoe die cellen ook verhaal herhaal, voor elke hoe ideaal, te veel te ver voor uitbetaal. Growing old, still searching for a heart of gold. En ik zie wat er is blauw, de woorden van mijn lintelkoppie zal ik onthouden. Door de Tafelberg zink in die zee, zal ik mijn liefde net voor jou geven. Hey, welkom terug hier in jouw Gauteng. Moest Sari maar hey, gaan kopjes koffie brengen. Heb je weg al, of is het nader nou? Dat toch je nog, hier is jouw Transvaal. En ik zie wat er is blauw. De woorden van mijn lintelkoppie zal ik onthouden. Door de Tafelberg zink in die zee, zal ik mijn liefde net voor jou geven. Zal ik mijn liefde net voor jou geven. Zal ik mijn liefde net voor jou geven. Daar zei na al die jaren heb ik het toen onthou. Jean Goosen heeft een boek geschreven, Popo van mijn darling. En zo 3 jaar geleden heeft Koos Roots een movie gemaakt met die gelijknamige titel. Popo van mijn darling. En ik was bevoorrecht geweest om die titelliedjie te schrijven. Nou, Jean Goosen was een formidabele persoon geweest en een baie, baie goeie schrijver. En de Engels is observer van omstandigheden om maar. What you see is what you get met Jean. Toen kreeg ik mij niet net begin bekend raak het in 1979. Toen was Jean betrokken bij een Pretoriase ochendkoerant, ochendblad. En zij vertelde mij toen een dag dat dan bel die mensen naar die courant toe, dan vraag hulle vir haar, o, en is jij Anton Goosen sy lieve vroukie? En Jean was een formidabele vrou, sy was nie een vroukie nie, sy was niemand vroukie nie. Popo van my darling, is die vir die fles, so rol ons hier in Denver, hoe is wees, Zef Beth, a popo for my darling, slik a moesie for die bles, sonder trimmings val die duis vir hom, hoe is wees, Zef Beth, en achter die prefab mure en hekke, sien jy die nervus onder staan, van achter die kant gordijn en frik de preestra, duur die anties om die hoeken wat aangaan. Apropo voor mijn darling, ietsie voor die vlees, zo rol ons hier in Denver, hoe is wees, zef best. Apropo voor mijn darling, slikke moesie voor die blees, zonder trimmings val die duis voor ons, hoe is wees, Zef best. Met lawaai water en dikkie vleesbraai, een vals klavier en een groot kabaal. Is vrede ver van om die draai, die langer om gaan alweer een keer kom haal.
vir die dans, vir die dans. En die Black Murray is een vangwa. En die Black Murray, waar een pop of een medaille. Hij is hier vir die vlees. So rol ons hier in Denver. Hoe is wees? Zef best. A popo for my darling. Slikke moesie vir die blees. Sonne trimmings val die duis vir ons. Hoe is wees? Zef best. En so rol ons saam met Anton Goosen op Nampo virtuele feest. Dis ongelooflik. Onthou al die portale wat jy draai kan gemaak. Ek het baie nuuskierig. Ek het nou my computer opgestel, my rekenaar. En hy sê, dis ongelooflik. Vooral die uitstallers. En jy kan met die mense gesels. So jy gaan in verskillende sale en alles op die wereldwye interweb, soos hulle hom noem. Maar as jy nou vanoggend, dis nou die John Deere launch gemis het. En dit is die Incredible 8R. Jy gaan nou weer daarna kan kyk. En dan gaan ons weer kom bys toe so 'n bietjie later, maar kom ons kyk eers John Deere se uitaar. Good day, I'm Freddy Rooping, Production System Specialist for Tractors, John Deere Africa. Today we're going to launch the brand new 8R. So the question you might ask, we had the 8R, why do we launch a new 8R? So the new 8R is a redesign. This tractor has cosmetic changes, some of the same old features, but new value-added features for customers. So what I've changed on the 8Rs, we now have a new lineup of tractors. So we include new models and then we still have some of the old existing models. On the bottom line of the series, on the wheel tractors, we have the inclusion of the 8R230 tractor, which is 169 kilowatts. And then at the top of the range, we now have the 8R410, which is basically a 302 kilowatt tractor. The 8R series of tractors do not only include the wheel models, but we also have the proven 8RT two-track models available from the 310 horsepower up to the 410. And then the brand new kit on the block, which is the 8RX, which is a four-track configuration available in 310 up to 410 horsepower. What we will see on this tractor, we will see new levels of comfort with three packages, namely the Select, Premium, and then the Ultimate package. So just to quickly go through the packages. So on the Select package, you have basically a basic tractor with a basic cab with basic controls and features in it. Then we have the Premium, where you can select different seats, different comfort levels, and different visibility packages. When we move to the Ultimate, that is the top of the range. You will get leather seats, you will get LED light packages, you will have touchscreen radios, everything you need for the ultimate comfort while operating your machine in low light and long work hours in the field. The Ultimate package also include new foot pegs to give you that ultimate comfort while you're sitting in your seat working long hours. The tractor seat on the Ultimate package and the active seat will give you massage features, heated functions, and cooling systems on this tractor. On the newly designed cab, we have 360 degree visibility. So what does that mean? It means that John Deere went, we increased the size of the glass panels, we increased the panel sizes, and that gives you better visibility of your machines on the back, and we give you ultimate visibility on the front. Included in the ultimate visibility package, we have LED lights, and then we have the added features of cameras. We have a front camera positioned in the front hood, and then we have a rear camera in the back, which will give you the ultimate visibility on your display
in your application so that you can monitor everything behind you and in front of you. So what changed on the hardware side? John Deere still have the proven power shift transmission, we have the E23 transmission, and then on the IVT, we have the same transmission but with different controls. So customers can now select the Command Pro drive system, which will give you that ultimate steerability on the tractor, and the customer can ultimately reprogram the buttons on the joystick, which makes for a best possible driving experience. Also, to supplement the transmissions on the larger models of the 8R, we now include a double flat rear axle, which can be adjusted. So that gives the customer that peace of mind when there's a lot of power transfer in heavy draft applications, that there's no slip on the axle itself and on the wheels. On the hydraulics of the 8R, we have some changes. Our engineers went and they looked at the total design of the John Deere 8R hydraulic system. Our engineers went and they redesigned the hydraulic system. What does that mean? It means that John Deere designed the new 8R with efficiency in mind, reducing the number of leak points, giving a customer more peace of mind with less downtime in future in applications. On the 8R, to supplement the new hydraulic design, John Deere offers various hydraulic pump solutions with different flow rates to suit your needs. You may ask the question, what has changed on the technology side? So John Deere now have the JD Link system. We have connected support, which is revolutionizing the ag industry with reporting of errors in advance, where the tractor will do a self-diagnosis and report it through to the technical teams. Also, you will have all of that data available in my operations center, which belongs to the customer, which he can use ultimately to contact his agronomist and people to give him prescriptions in his applications. What is also new on the 8R is the inclusion of the SF6000 receiver, which is now fully integrated, which is mounted on the roof of the tractor. And then we also have the Generation 4 Command Center, which customers are familiar with the optionality to add a second display for external applications on these machines. For more information, visit our website. Thank you very much for visiting NAMPU Virtual. For our questions, please do not hesitate to ask them. Enjoy the rest of your experience. Maak seker daai trekker is bestel. So gemaak 'n draai deur die sale. Maar dit is nou so die eerste virtuele NAMPU, maar ek is 'n regte mens wat hier sit. Ek het kry seer en alles. En so ek is ook honger. So terwyl Henny nou gaan kos maak vir jou waar jy ook al is, gaan ek heerlik eet waar ons hierdie uitsending vanaf doen, maar dit is 'n geheime plek. So geniet hierdie kombuis. Hallo allemaal, my naam is Henny Fischer en ek is van die Departement van Verbruiker en Voedselwetenskap by die Universiteit van Pretoria en ek het 'n spesiale gas saam met my hier vandag wat sy naam Adeline Pretorius is en spesiaal vir my, nie net omdat Adeline 'n kollega is nie en omdat ek dink Adeline so ongelooflik pretty is nie. Ek dink ek maak haar elke keer skaam en sy bloos elke keer, maar omdat Adeline 'n geregistreerde dieetkundige is en ons werk nogal nou saam met dieetkundiges by die departement en dis nie altyd so suksesvol nie en ek dink mense het 'n spesifieke persepsie en 'n spesifieke idee van wie 'n dieetkundige is en dat jy eintlik net 'n dieetkundige sien as jy daar onderste bo in die hospitaal lê en jy moet raad kry of iets. So dis baie spesiaal vir my om Adeline hier te heen. Adeline gaan net nou vir ons 'n klein bietjie oor haar navorsing en haarself vertel. Maar ek en Adeline praat baie oor gesond eet en 'n gesonde welbehae te hê of menswees te hê. En dan kom ons altyd by dieselfde goeders uit en goed eet en lekker eet is deel daarvan. En enige iemand wat
twyfel het, kan maar net na Adeline kyk en sê, ja, oké, as die eetkundige is allemaal so lyk, dan is ons allemaal fijn, ons behoort te luister wat hulle te sê. So, toe ek en Adeline die episode geconceptualiseer het, ek sien heeltemal seker hoe ons op cupcakes afgekom het nie, maar dit het gelei tot die feit dat ons oor die milie gaan vandag praat, en die milie, hierdie oukie, is so deel van ons land en van ons kultuur, en al is het nie een inheemse product rarig nie, is het nou so, dit is so gesout in ons wese, dat ek dink ons sien dit maar as een deel van wie ons is as Suid-Afrikaners. So Adeline gaan vir ons een bykie oor producte praat, en ek en sy gaan een klompie goeders doen, maar ek wil net eers vir allemaal vertel wat ons gaan doen. So ons maak een cupcake, en Adeline, jy het gesê die recept kom van ander dieetkundiges wat een boek gedoen het, so Gabby Steenkamp het jy gesê, sy recept is dit? Ja, sy is deel van die GI stichting of die GI Foundation, so okay. GI staan vir glykemiese index. Dit is een groep van drie dieetkundiges wat saam, ek denk, die recepteboek uitgebring het. Okay. Ja, okay. So ek denk mense kan nogal staat maak op die recept. Okay, maar daar was al klompie ander redes hoekom ons ook besluit het om dit te doen. Nummer 1 is dan nou dat ons die mielie wil celebrate, maar ons maak mieliebrood, en mieliebrood is dan nou ook so Suid-Afrikaanse product en so Suid-Afrikaanse institution, mieliebrood. Maar ons kool so bykie, want ons maak die mieliebrood in die mikrogolf, en ek dink nie daar is iets fout daarmee nie, want een mens het ook partykeer iets vinnig nodig, en een mieliebrood kan partykeer nogal lang vat om te bak in die normale oond, wat nog van as een mens traditionele ene maak wat jy gestoom het in een doek of een ding. So, dit is lekker om ietsie handig te hee. En dan cupcakes, omdat jy het self kinders nog, maar mense het ook altyd ietsie nodig vir kinders, en kinders is so mal oor cupcakes, en ek dink altyd, jy weet, die vreselike kleurvolle gekleerde goed is pretty, en dis alles goed en wel, maar joh, daar is soveel goed in hulle, dat die mens iets wil doen wat dalk 'n bietjie. So my huismaat het gesê, hy het gehaat as sy ma goed weggesteek het in kos, jy weet, verbloem het. So ons het nou wel die mielies 'n bietjie verbloem, en ek sal net nou daaroor vertel, maar miskien is dit ook okay. Die actual cupcake deegie is nogal lekker, en jy weet, hy is heeltemal okay, en as een mens nou hom een bietjie op mooi maak soos hierdie, dan dink ek is hy okay. So ons gaan die mengsel maak, en dis rarig maar net alles by mekaar, en dan word hulle in die oond gebak, en ons het 'n grondboontjie versiering gemaak, en het ons net popcorn bo opgesit, en jy gaan vir ons ietsie vertel oor die grondboontjie botter ook. Maar kom ek en jy begin, en ons begin sommer praat oor hierdie goed, want ek het ook vrae vir jou. Okay. Onder andere het ek hierdie mieliemeel gekoop, en toe weet ek glad nie dat daar twee verskillende, en ja, kom ons begin. So wat ons vandag maak is cupcakes van mieliebrood, en daarvoor het ons 'n klompie produkte nodig, en baie van dit het met mielie en mieliemeel te doen. Maar Adeline, miskien moet ek en jy eers so klein bietjie oor praat wat hier voor ons op die tafel lê, want dis alles sommer net produkte wat ek van die rak af gekoop het. En ek dink ons begin met hierdie klein soetmielies, want hulle is anders as daai groot wit mielies wat ek so van hou, wat op die straat gaar gemaak word met die, jy weet, oor die rooster gaar gemaak word, want hulle is volgroeide witmielies. Ja, ek dink nogal, as my so kyk, en jy verwys na al die verskillende produkte wat ons hier voor ons het, en ek dink nogal, mielies is een goeie stapel vir ons reënboognasie. Ja. Mens kry soveel verskillende produkte, men daar, jy het al reeds twee verskillende mieliemeel produkte. Ja, so jy moet nou eers vir my sê, ek weet nie of jy dalk weet wat daai is nie, maar ek het dit gekoop, en toe ek by die huis kom, toe sien ek, dit is so verskrikkelijk fijn, so dit is amper al soos mielieblom. Ons het nou nie mielieblom hier nie, maar mielieblom is eigenlijk maar net mieliemeel wat nog fijner gemaal is. En dis waar mens sou so dik maak en al die ander soort goed. Ek denk hierdie ene is waarschijnlijk tussen een mielieblom en een mieliemeel. So daai is net meer romerige pap. So daai is net een gewone wit mieliemeel, maar jy het gesê daar is belangrike informatie achterop. Ja, wat nogal interessant is van, of nie interessant van mieliemeel nie, maar omdat mieliemeel een stapel voedsel is vir Suid-Afrikaners, gebruik het hulle in die laatste paar dekades nogal gebruik om van ons voedsel tekorte, ons wanvoedings aan te spreek.
want ek meen, verskillende populaties gebruik dit, en groot probleme met voeding in ons land is vitamine A tekort, B-vitamine, sink, yster. So vir daardie rede het hulle mieliemeel begin verryk met daai spesifieke vitamine. So die superdeel voor die mieliemeel beteken dan dat daar voedingselemente bygevoeg is wat dan mense daaglikse voeding inname aanvul. Ja. Okay. Ja, want mielies op sy eie is een goeie bron van koolhidrate, wat belangrijk is vir energie. Okay. So, koolhidrate is definitief nodig vir ons om energie te gee, vir ons brein, vir ons hart, vir al ons ander spiere. Maar behalwe die koolhidrate is daar nie veel ander vitamines wat die mens op kan staat, maak nie vitamines of minerale, so vir daardie rede hulle dit dan bysit. Okay, en dan hierdie is net gewone ou papmeel, maar baie grof gemaal, en hierdie is heel waarschijnlijk geel binnen, as ek het na dit so kyk. Vertel vir my een bietjie, daar is daar een noemenswaardige verskil tussen geel mielies en wit mielies in terme van voedingswaarde nie veel nie verskriklik baie. Ek dink die groot, nee, ek meen, soos ek sê, mielies is maar hoofsaaklike koolhidraat, en die ander voedingswaarde, daar is vitamines ook in mielies, maar dit is nie soveel dat ons daarop kan staat maak nie. Okay. So, maar jou veld van kundigheid is oor voeding en hoe om seker te maak dat as mense eet, dat hulle toch wel gesond eet en dat hulle nie net eet en lee energie inneem nie, want dit is toch... Ja. Ja, want die lee energie is nogal een ding waarop ons focus. Ja. So, net, as jy net mieliepap gaan eet, kry jy nie, as dit nou nie verryk sou gewees het nie, kry jy nie veel ander voedingswaarde as spesifieke koolhidrate nie. En jy het vir my gesê, dis hoekom mense ook stampmielies byvoorbeeld met bone in kry. So die kombinasie van die stampmielies en die bone. So mielies het 'n bietjie proteïene in. Okay. Maar ons praat van 'n hoë kwaliteit proteïen. So proteïene is saamgestel uit verskillende boublokke of aminosure. Okay. En ons het al daai spesifieke boublokke of aminosure nodig om 'n goeie kwaliteit proteïen vir ons te gee wat ons in die liggaam kan gebruik om spiere en selle te bou. So as daar enige van daai boublokke nie tekort is in 'n produk, kan ons nie dit gebruik as 'n proteïen. Maar sodra ons dan iets anders, 'n ander produk bysit om daai boublokke wat tekort is aan te vul, kan ons op die einde 'n goeie proteïen bou. So mielies byvoorbeeld saam met enige peelgroente soos lentils, bone, splitertjies gee op die einde vir ons al die boublokke wat ons nodig het, en dit is eintlik 'n baie koste-effektiewe en 'n goeie nutritionele maaltyd. Fantasties. So stamp and beans. Stamp and beans, soos hulle dit noem. Okay, stamp mielies is baie goeie sling ding, en dan mieliegrys wat ek dink eintlik 'n baie ondergebruikte produk in ons land is, want dit word dan nader aan pap, omdat in, ek meen, dit is alles maar net dieselfde ding wat 'n bietjie fyner en fyner en fyner gemaak is, en dan goedertjies soos baba mielies, daar is ek al weer, ja, klein mielies en springmielies. Ja, en springmielies is 'n heerlike snoepapie vir kinders, op partytjies, of as hulle honger word tussen kos, vir 'n kosblik, is ideaal vir 'n kosblik, so, ja, lekker gesonde. Kom ons hoop, ons maak vandag cupcakes wat maas kan maak, en nie skuldig voel dat hulle kinders vergiftig of vol suikerpomp of wat ook al nie. So, baie dankie, jy sê Gabby Steenkamp vir haar resep. Ons het haar resep so klein, ek het hom so klein bietjie aangepas, ek het gedoog daar so klein bietjie min meel in, en om een of ander rede toe ek myne gemaak het by die huis, het die eiers so bietjie afgesak onder, so ek het die meel so klein bietjie aangepas, maar nou moet ek ook sê, ek het dit met die fyn mieliemeel gemaak, en miskien was dit die probleem gewees, so ek het nou hier vandag fyn mieliemeel en die gewone mieliemeel, is daar hoeveelheid van, daar is gewone meel, daar is melk, en dan het jy iets gesê oor die oud bran, so daar is die, wat is bran in Afrikaans? Siemel, so dis havermout, ja, wonder of dit die regte woord is, maar
Ek en jy gaan in die moeilikheid kom, want ons nie weet hoe om ordentlik, maar so met ons die klas, om ons nie klas gee in Afrikaans nie. Die semels, bakpoeier, een klein bykie suiker, ek ben daar, lyk aan baie suiker in die hoeveelheid daar, maar dis een klein bykie suiker, een klein bykie olie, drie eiers, en dan een blikkie soetmielies, wat geroom is, en ek is nie heeltemal seker hoe hulle daai nie, daai is dan net soetmielies wat in een vloeistof is, net, hulle is seker maar net van die stronk afgesny en in die blik gesit, maar hierdie is een bykie verroom, maar ek het gedoog, sien dat ons dit nou moet verbloem vir die kinders, en hulle wil nie weet dat hulle groente eet binnen hulle cupcakes nie, moet ons dit nog meer verroom, so ek gaan begin daarmee dier dit fijn te maak in die hierdie ding wat ek al weet. Voor jy aangaan wil ek vir jou sê oor die havermout. Vertel. Is vesel in enige, saam met enige koolhydrate. So, of laat ek eerst begin, daar is een mythe, ek denk soos ons allemaal weet, dat koolhydrate nie gezond is, is nie, okay, en dat het kan leid tot oorgewig. Ons gaan nie sê, dat die eet is halfte van die landse populatie nie. Ja, okay. So ek voel is my plig. Daar sê, jy moet een plig gee, ek smal daar oor. Om met die kijkers te deel, dat koolhydrate is regtig nie sleg vir ons nie. Ja. Koolhydrate gee energie. Ja. So wat gebeur met koolhydrate as ons het eet? Dit word afgebreek en dit word glukose. Glukose word in die bloed opgeneem en dit word dan vervoer na ons brein, ons hart en ons spiere vir energie. So sonder dit kan jy nie leef nie. Een tekort aan koolhydrate gaan lei tot wanvoeding. Ja. Maar ek dink die groot ding wat mense baie keer mis is ons eet te veel koolhydrate of ons eet verkeerde koolhydrate. So te veel van enige iets is natuurlik nie goed nie. En verkeerde koolhydrate of eintlik sal ek meer sê verfynde koolhydrate het nie genoeg van daai vesel in nie. En is die vesel wat eintlik vir ons gesond is. So vesel help natuurlik met weet darmgesondheid, so dit help om sekere darmkankers te voorkom. Dit help ook om diabetes of cholesterol te voorkom, so dit beheer die opname van glukose in ons lyf. So daar's baie voordele van vesel wat in koolhydrate aangetref word. Okay, so ons moet so dis nou wel eintlik die oud inpas. Ja. Die havermout semel. Miskien is net havermout die regte woord. Dis dalk net haver. Haversemels. Dis dalk wat dit is. Adeline, so wat ons vir die boere moet sê is dat dis fyn, hulle kan maar aanhou om hulle pap te eet. Hulle moet net nie te veel daarvan heen. En ons moet vir die boere se vrouens sê, miskien moet hulle 'n bietjie haversemels binne die pap inwerk. Ja, nee, daai gewone semels saam met jou pap is nogal is baie goed. En kyk, mielies op sy eie het ook vesel, nê? Nee? Okay. Ek meen hierdie selletjies om die mielie is natuurlik goeie. En dit word alles wanneer dit in pap gemaak opgemaal saam met dit. So dis nog steeds daar. Ook. Ja, ek dink as hy nou baie verfyn word, gaan van dit verlore. Maar mieliepap het toch ook nog vesel in, hoewel jou natuurlijke bron altyd die meeste vesel gaan in he. En dan as jy nou jou havermout semels by dit voeg, dan verhoog jy die vesel. Dit moet ek vir jou sê, was nie baie makkelijk om te kry nie, haver semels. Ek dink die wat ek by die huis gemaakt het, het ons uiteindelik net met gewone koring semels gemaakt. Mens kan dit kry, want ek gebruik gewoon havermout. Ek gebruik regtig. Ja, so dit werk vir my ook net so goed. Ek was in hierdie cupcakes. Ja. Want ek was onseker daaroor, want weet hulle is mos nou rolled oats bedoel jy, daai goeders. Ja. Wat ewere mense dit noem. Ek was onseker of hulle nie dalk gaan sikkel in die mikrogolf oond nie. Maar dan is dit goed dat jy dit sê. Ek was dan nog nie so kreatief om die cupcake spesifiek te probeer nie. Ek maak hom altyd in hier pannetjie. Okay. Van die recept, ok, goed. Nou, ek gaan daai net eers een bietjie wegsteek vir die kinders. Goed, daar sê, ek dink nie, ons moet dit te verskrikkelijk wegsteek vir die kinders nie. Maar kom, hulle moet ook leer, kom maar, saal net hierdie bietjie weg voor die Dieter met ons raas en sê, hy kan ons nie sien nie. Baie dankie. Adeline, vir al die informatie, ek dink dit is belangrik vir mense om te weet wat aangaan en te weet dat, jy weet, jy moet ook een sekere soort kombinatie van kos eet, jy weet, anders te raak, ek het nou so gepraat
oor een ander Amerikaanse actrice, maar daar was een ander koosprogram waarin Zac Efron is, en toe kom hy iewerste waar hulle, ek kan nou nie onthou wat het hulle gedoen nie, maar hy, toe moet hy vir die man wat saam met hom dit aanbied sê, hy is al vir 10 jaar wat hy net diereproteïen eet, en hy was stop, hulle was in die wêreld by een van hierdie Blue Zones geweest. So hulle was in Italië geweest waar mense ouer as 110 jaar word. Daar is nou ook gedagtes daaroor dat het genetisch is, maar daar eet allemaal pasta elke liewe dag van hulle lewe. Ja. So ek dink dit gaan oor die balans, nee? Dit gaan oor die balans. Ja. Almal loop baie daar. Ja. So jy kan nie met jou Land Cruiser heel dag rondry en dan verwag dat jy En het gaan natuurlijk daar, soos wat jy nou sê in Italië, oor die gesonde type vette, nee? So dis ook, ek wonder somme watter type olie Ek dink, hierdie is net gewone sonneblomolie, maar ek dink die resept het gesê, mens moet iets gebruik met goeie So jy kan nogal een canola olie, is een goeie optie, want is ook een gesonde type vet. Ja. Om te gebruik. Okay. Ja, hy het wat ons noem onversadigde vette en een bykie omega 3. So dit is ook een goeie type vet wat weer eens in matige hoeveelhede of kleiner hoeveelhede gebruik kan word om hartsiektes te voorkom. Okay. Ja. So ek dink die oorspronkelike resepsie is met al die nat bestanddele by mekaar meng en al die droë bestanddele, maar ons gaan nou sommer net eers die nat bestanddele en dan, want ek is by die huis ook maar een bietjie van een laai kok. Ek hou daarvan om nie te veel bakke vuil te maak nie. En, vooral met die grendeltyd, waar jy vir alles verantwoordelik was. Goed, easy te maak. Ek sê my. Goed, so daar is ons fijn mieliemeel, daar is ons gewone mieliemeel, ons verrykte mieliemeel, daar is ons haver of havermout semels, ons weet nie, iemand moet vir ons asseblief sê of dit haver of havermout is, daar is een bietjie gewone meel, daar is een bietjie bakpoeier, iewers was daar een bietjie sout geweest binne in my bakkie met die eiers, daar is hy, een bietjie sout en een klein bietjie suiker, en dis letterlik dit, en dan gaan ons nou hierdie oukies nog in die microgolf oond bak. Ja, en ek dink al, 'n klein bietjie suiker is net vir 'n tikkie bederf vir kinders. Ja, dit moet ook vir hulle lekker wees. Ja, hulle wil dan nie dink dat dit 'n toebroodjie is wat jy nou in 'n cupcake verander het. Nie. En ek moet sê, dis 'n lekker resept wat 'n mens kan gebruik, saam met 'n braai ook. Het my kinders dink, dit proef vir hulle soos koek, want die mielies maak het lekker soet ook, en vooral die geroomde mielies wat jy bysit. So dit is bietjie vir hulle soos 'n bederf. En jy kan natuurlijk een klein bietjie kaas oorstrooi om extra brood in by te sit. Ons het hulle nou die aand by die huis gemaakt, en toe het ek gesien die resept sê ook mens kan gekapte petersilie insit, wat ek ingesit het, want ons het dit as een, ek het ook cupcakes gebak, maar ek het dit as een voorgerecht verdien, saam met hoenderleverpatie en een bietjie kaas en poeders. Maar dit is een goeie idee. En dit het baie goed gewerk. So, mens kan, en ek ben al hierdie wonderlijke kruie, ek brand om Timmy daarin te sit, maar ons sal dit nou maar nie doen nie, want hulle is veronderstel om cupcakes te wees. Ek het ook al gesien met van hierdie resepte, weet ek, daar is nou maar verskeidenheid mieliebrood resepte, en vooral die wat in die microgolf is, sit hulle bietjie paprika by, net vir die kleur, want in die microgolf raak hy maar bleek. Ek jok nou, ek het ook nou die antwoord het by die huis gemaakt, het gerookte paprika by gesit. Ja, vir alles jy nou saam met die patee. Ja, dit was baie lekker gewees. So, dit is eigenlijk een baie veelzijdige recept, en allemaal moet hierdie recept maak. En nou wil ek net sê, hoekom bak ek dit binnen in een papiertje, binnen in een klein ramekin, want ek dink nie, mens kan die cupcake papiertjes net so in die microfoon sit nie, want jy gaan cupcakes hê wat so oop bene omval. Omval. So, dit is miskien, en bak jy hierdie recept soos hy hier staan, dan net so in die microfoon, want binnen in een oonpan. Ek sê dit som in een oonpak. Maar ek het gesien, ek dink die resep beveel een ringpan aan, een microgolf ringpan, dat hy nie in die middel inval nie, want microgolf doen dit ons maar. So ek moet nou aan allemaal hier teenwoordig een vreselike
big maak, en dis dat nie een van ons kan die microgolf oond en hierdie ongelooflike luxe kombuise wat ons by die Universiteit van Pretoria se departement van verbruikers en voedselwetenskap het, gebruik nie. Ek gaan jou nie kan help met dit nie. Ons vorige rektor, professor Cheryl Delaray, wat 'n vreselike foodie was en oor wie ek baie kranig was, het vir ons hierdie baie geld gegee om hierdie mooie kombuise te maak, en nou het ons 'n microgolf oond wat ek nie kan werk nie. So, ek moet sê die kombuise is lykbaar goed. Is baie pret, ja, is so, lekker om in te werk. Die resep sê, die broodjie moet teen 70% energie vir 10 minute bak, en dan moet jy hom op 100% sit vir 2 minute daarna, en ek denk die 100% is seker maar net om hom uit te droog. Ja. So ek moet nou, jammer sê, ek weet glad nie hoe werk aan die microgolf, en sê, hy kan net teen op haar. 70, ek wil nou hy net kan sê, net op haar, dit is al. Ek is lief vir kort paie, ek het nie altyd tyd vir alles nie, so ek sit hom al die pad. O, sit jy hom ook, nie, ek sit hom al die pad op haar. Ja. Ah, go. Maar ek denk hy begin dan bietjie harder word aan die kant, so. Ja. As jy nou punt in ere geraak en ek dink jy gaan tevrede wees met dit nie. Ok, goed. Maar daar pak ons hulle in. En ek wil ook net vir die kykers sê dat omdat dit nou in so'n bakkie is, maak het so'n bietjie stoom onderin, so mens moet nie hulle te lank nadat hulle gemaakt is in die, ja, in die klein ramekin los nie. Mens moet hulle maar uithaal, want anders word hulle onder een bietjie vochtig. Goed, maar hulle gaan nou in en ek dink, ek weet net hoe om 4 minute te stel op die ding. Maar dis makkelijk. 4 minute op een slag. Dis hy. Adeline, so ons moet hulle nou nog versier, so, maar kom ons hou vir die. Ek weet nie wat het van my versiering geword nie. Jy gaan my nou iets van my versiering praat. Ek denk my assistent vir die dag, wat sy naam Claudine Noppe is, moet asseblief my versiering bring, want sy het dit achter die skerms gemaak. En dan kan ek haar sommer voorstel en baie dankie sê. Baie dankie, sê hallo vir allemaal. Claudine kom van Nelspruit af, of Mombella, wat het genoem word, die is daar. En Claudine het vir ons een versiering gemaakt, so hierdie is net een blok roomkaas, gewone stuive roomkaas, jy weet die blok roomkaas, wat groenpoentjie boter in het. En daar is geen ander suiker in nie, so jy moet net nou daaraan proef, want eintlik denk ek kan dit een bietjie suiker mee doen, maar ek hou ook van die gedachte dat daar geen suiker in is. Ja. Want dan, ja, ek moet sê, laat ek een stukkie proef, want ek denk nogal, ja, ek denk die groenboontjie gee genoeg geur, en groenboontjie boter het ook maar een bietjie suiker in. Daar is hy. En ek denk die kapkyk self het ook maar hulle suiker en soetigheid. Ja, so mens het dit nie nodig nie. So ons gaan hulle net versier, en dan kry hulle een bietjie springmielies boop. Ach, en ek het hulle so klein bietjie met kakao gedast, want ek dink mens kan seker ook die grondboontjies met, ach, dat die mens karamel grondboontjies maak, maar ek het gedoog, dan doen die mens weer die ding waar jy nog extra suiker in sit, wat die mens nie wil doen nie, en ons wil nou iets, ons wil nou juist kinders aanmoedig om gesonde gewoontes aan te leer. Om gesonde gewoontes. Adeline, so hulle is nou uit die microgolf oond uit, en hulle was vir een paar minute in op hoog gewees, en dan gaan hulle op 70%, en dan gaan hulle in vir nog een seconde of so op hoog, net so dat hulle kan een bietjie uitdroog, en daar is die klein bietjie vloeistof wat ek sê wat onder aan die papiertjie. So as hy nou kleiner is, natuurlijk gaan hy verkorter in. Verkorter, ja, definitief. En ek dink mens moet hulle maar net vinnig genoeg uithaal, so dat hulle nie onder dan staan in stoom. Ja, dit zweer dan eindelijk. Ja. Hulle moet nou net een oomlik een bietjie afkoel voordat ons hulle versier, maar intussen vertel jy vir my asseblief van jou navorsing by die universiteit, en ek vraag jou altyd en dan sê jy altyd en dan vergeet ek môre weer. So nou moet jy vertel so dat ek vir altyd en altyd kan onthou. Ok, so, dis as ek kan onthou, he nie. So, my huidige navorsingsfokus, ek is nog, wel, ek is op die
bitter einde van my PhD navorsing. Jy is 'n dieetkundige. So, ja, op die oomblik my PhD het gefokus op die energie metabolisme van kinders. So ek is nogal geïnteresseerd in kindervoeding. Toe ek in die praktyk, ek het eers in die praktyk gewerk voor ek by die universiteit begin het en ek het baie op kindervoeding gefokus. So dit was nou maar net natuurlik vir my om in daai rigting in te gaan. En eet kinders eintlik ongesond en is hulle ongesond as gevolg van hulle eetgewoontes? Dit wissel maar, dit wissel maar. Ja, as men ja, dit is moeilik om te sê en ek wil ook nou nie my resultate weggee nie, ja. Maar daar is kinders verbasend wat eintlik redelik gesond leef. Okay. Maar ek dink dit kom ook maar baie van ouers af, ja. Nê, wat ons vir hulle leer en wat ons vir hulle gee. Ja. En ek het ook nogal gekyk met my navorsing na aktiwiteitsvlakke van kinders en ja, dit is maar bietjie teleurstellend. Ek dink ons almal, nie net kinders nie, ons volwassenes moet almal meer aktief wees. Dit gaan saam met gesond leef, saam met gesond eet. So ja, ek dink almal van ons moet elke dag dink oor ons die inname en die uitgee van energie. Dit is, ek dink aan die begin is dit 'n ding waaroor jy miskien gaan dink as dit nie deel is van jou leefstyl nie. Ja. Maar as ons veral weer die rol van ouers om hulle kinders van kleins af in daai gewoonte te kry om gesond te eet, weet eerder as die gekleurde kapkuin. En om gereeld te oefen, maar oefen in die sin van rondspeel en hardloop en buite wees. Gaan loop, nie voor die televisie sit en speletjies speel nie. Ja. Dan as 'n mens daai gewoontes vas lê, dan het ons nie 'n probleem later aan nie. So dit is my groot ding. Ek dink dis wat vir my ook lekker is van ons fakulteit. Ons fakulteit het 'n visie oor, ek smaak oor daai woord well-being. Ja. Want almal in die fakulteit dink oor mense se well-being en well-being geestelik, fisies, van alles. Alles en die omgewing, diere. Ek weet ons is nou by Nampo, so daar is mense wat elke dag van hulle lewe op die land werk en met diere werk en so, maar dit is goed om te weet dat almal het dit in hulle bewustheid. Ons almal praktiseer dit dalk nog nie, maar dit is in ons bewustheid. As die bewustheid daar is, is te begin. Precies, precies. Ja, so, Claudine het nou ons klein icingkie hier aangebring, wat ons nou hier op moet sit, maar jy het vroeger vir my gesê, jy wil net iets sê oor die grondboontjie botter, en die grondboontjie botter dan nou in kombinasie met mieliebrood. Ja. Dit was nou sommer net my, miskien was ek net... Nee, soos ek nou gepraat het van die samp en die bone, die kombinasies van die regte proteïene gee vir jou al die boublokke sodat jy 'n goeie kwaliteit proteïen kan inneem. En toevallig is die kombinasie, jy het nou sommer self besluit grondboontjie botter, maar die kombinasie van neute of grondbone saam met 'n graan soos mielies gee ook vir jou daai volledige proteïen. Ja, so dit was eintlik 'n baie goeie keuse. Fantasties. Adeline, hoeveel kinders het jy? 2. En hoe oud is hulle? Ek het 'n graad 3 en 'n graad 7. Okay, nou maar ek hoop hulle gaan dalk genoegsaam impressed wees met my en jou op televisie, dat hulle jou gaan kry om die weergawe van die mieliebrood in Ek dink jou weergawe gaan hulle beïndruk. Cupcakes om te omskep, maar dat jy dit ook doen en dan nog springmielies bo op te sit. Kan ek vir jou miskien om daai sit? Asseblief. En dis dit. So ek dink 'n mens kan seker hierdie ouens aansienlik meer jy druk jy hulle sommer so groot en luid maak, maar ek dink, jy weet, vir die hoeveelheid moeite wat dit is, dink ek kan 'n mens 'n klomp jong mense impress. Maar ek dink is baie oulik. Adeline, baie dankie en dankie dat jy hier saam met my was en tot ziens allemaal van Nampo se virtuele kook kuber kombuis en ons by die universiteit. Tot ziens. Baie dankie.
Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand. Loop saam, die my lewe. Saam die hennewestraat. As in moppies met kaparings daar so saam se. Môre gaat ons seaside toe. Biste poete in a lekker afvalkie. Koop ons in hennewestraat. As die fafie man ons nommerkie uithaal. Dan hoor ons weer die ou baas praat. Kadoesies in die wind, waai tot onder in die kaap. En in onnie swaai die lewe, laat die kraaie gaan. Stap eentje, ek wees jou waar die kaap is op boon onder langs my. In Hennewestraat, die koma drome klap daar in Hennewestraat. Die boon onder langs my, in Hennewestraat. Stap saam die my lewe. Saam die Hennewestraat. As die moppies met kaparings daar so saam se. Morgen gaat ons seaside toe. Biste poete in a lekker afvalkie. Koop ons in Hennewestraat. As die fafie man ons nommerkie uithaal. Dan hoor ons weer die ou baas praat. Kadoesies in die wind. Waai tot onder in die kaap, en die nonnie swaai die lewe, laat die kraaie gaan. Stap eentje, ek wees jou waar die kaap is op boon onder langs my. In Hennewestraat, die koma drome klap daar in Hennewestraat. Die boon onder langs my, in Hennewestraat. Welkom terug hier by Nampo Virtual. Dit is geskiedenis wat ons maak vandag hier, alles van die landbousektor en alles op die internet. So net om vinnig weer vir jou te verduidelik. As jy op die platform is, dis op die webblad, kan jy na 3 uitstalsale toe gaan en ons is so bly, ons het borge gekry van Afgri Engine, Laveld Agrochem, want sonder borge is niks omtrent moontlik nie. So daar's 2 digitale TV-kanale wat hardloop. Die een is Agri Extra. Dis paneelbesprekings, geselsprogramme, alles oor die landbousektor. En dan die Nampo Main Stage, en dit is die gewilde damesprogram waar daar aangebied, optog musiekkonserte, en dan ook elke middag is daar 'n landbou geselsprogram, en dit is waarmee ons nou gaan begin, en jy wil dit nie mis nie, dit is heerlik vir die middag, jy kan terugsit, gooi vir jou koffiekie, nie nou al ietsie sterkers nie, en geniet die landbou geselsprogram. G'day, I'm Jerry Maritz. Grain is a vital and important commodity in providing food security. AFGRI understand the production cycle of grain and also adding value into the grain value chain. AFGRI have a division, AFGRI Grain Management, and we consist primarily of a storage and handling division and our grain marketing division. Over the last few years, we've expanded our silo capacity with 400,000 tons, exceeding a total storage capacity of 5 million tons. In our storage and handling division, we guarantee quality and quantity of grain. Our division consists of 69 silo infrastructure facilities, as well as 18 bunker facilities, which take us up to a total of 87 delivery points that's being widespread locally in South Africa. Our grain marketing division focus on providing tailor-made SAFEX products, contracting products for producers, as well as buyers. We also consist of a full procurement team in the field to support people who want to sell and also who want to buy stock from us. That is AFGRI Grain Management.
in die lig en moenie vir die donker bang wees nie. Swaai jou scepter, maak lawaai tot die hane kraai. Niemand weet hoe die pad gaan draai nie, niemand kan sê waar swem die haai nie. Loop in die lig en moenie vir die donker bang wees nie. Swem in die stroom op dans in die reen en strek a pose. Klim uit in die stijl, sel van een krans af en span jou vlerke. Blauw is blauw en pers per vers, jy bly nog in een grasdak maar brand jou kers. Loop in die lig en moet nie vir die donker bang wees nie. Eet een zak zout met die een wat jy lief het en vraag nog meer. Gee drie maal in en kry dan jou sin, jy weet mos hoe. Grys is boring en pink te veel, kyk hoeveel harte kan jy nog steel. Loop in die lig, moet nie vir die donker bang wees nie. En moenie vir die donker bang wees nie. Verf jou kombuis, een skokkende kleur. Kom aan, kom aan, kom aan, sit jou voet neer. Groen, suur, limoen, appelkoos is foos. Rooi is die kleur van die rose bloos. Rooi maak die Spaanse bille boos. Loop in die lucht en moet nie vir die donker bang wees nie. Thank you.
Baie welkom terug is by Agri Extra op Nampo Virtual. Saam met my in atelier nou is Jaco Wewe. Jaco is die hoofbestuurder van Vantage SSA. Jaco, vertel bietjie vir ons, Vantage SSA, wie is julle, waar kom julle vandaan? Gerard, baie dankie. Vantage SSA is 'n suiwer presisie boerdery maatskappy. Ons is een van die filiale van die Optron groep maatskappye wat baie bekend is in die Trimble wêreld in terme van geospatial en mynbou en konstruksie ensovoorts, en ons as Vantage is die uit die aard van die saak is die landboubeen van die kampen. So ons kernproduk is Trimble, en binnen in die Trimble stal dek ons enige iets van basiese stuur van voertuie wat trekkers nou uit die aard van die saak is, stroopers ensovoorts, tot die beheer van implement. Ons is baie goed daarmee om voertuie te kan stuur. Ons hoofkantoor is hier in Centurion, en al ons hulpbronne lê so in Centurion, alhoewel al ons ouens versprei is. Ons het 'n verkope afdeling en ons het 'n tegniese afdeling wat ons mark bedien, en ons hoofkanaal na die mark toe is via 'n baie intensiewe handelaarsnetwerk. So ons het redelik handelaars reg oor suiderlike Afrika, maar dit is ons area van verantwoordelikheid. En ek is die hoof van Vantage SSA, en ja, so ons kernbesigheid is uit en uit presisie boerdery, en hoe ons die boer of die produsent kan bedien om meer effektief te wees en uit die aard van die saak om meer geld te spaar en meer geld in sy sak op die einde van die dag te hê. Ja, nee, kyk, presisie boerdery is amper soos 'n nuwe wagwoord, is 'n nuwe splinternuwe wêreld. Alles wat mense daarmee kan doen is ongelooflik interessant. Vertel my 'n bietjie julle produkte, hoe werk dit? Hoe pas 'n ou dit alles mooi toe? Dis 'n baie goeie vraag. Die wat ons produkte uniek maak, al ons nuwe generasie skerms is almal Android gebaseerde skerms. So dis bekend aan die publiek, dis bekend vir die operateurs en so voort. So ons produkte is baie gebruikersvriendelik. So dit is iets waarop ons roem. Tweede ding waarop ons roem is die akkuraatheid van ons GPS sein. In die aard van die saak, dis waarvoor Trimble wêreldwyd bekend is. En ja, en daarin is hoekom presisie boerdery belangrik is. Ek meen, ons wil nie mors nie. Ons wil terug graag ons aarde bewaar op einde van die dag. Ek meen, sy's goed vir ons, en ons wil graag terugsit wat ons uithaal. So dis in kort die drie basiese goed vir my is die besparing, die oes wat op einde van die dag weet oop gemiddeld meer is, en natuurlik ons wil ons omgewing bewaar. En nog 'n ding wat my opval van presisie tegnologie is natuurlik hoe dit jou doeltreffendheid ongelooflik opstoot, nee. Massief. Dis 'n baie goeie punt. So dit is oor en oor bewys dat as jy presisie boerdery beginsels toepas binne in jou operasie, dat jy definitief weet daai drie gevolge gaan hê op die einde van die dag. Ons insetkoste is ongelooflik duur. Jy weet, ons wil nie mors nie. Ons wil graag weet wat in die grond ingaan en hoeveel van daai ingaan en op die regte plek uit die aard van die saak. En dan op die einde van die dag wil ons graag tog dit wat ons af hê of afhaal van die land af, wil ons moet meer wees. Dit moet vir jou finansiëel sin maak, en soos ek gesê het, op einde van die dag wil ons graag tog ons omgewing bietjie bewaar. So op einde van die dag, die kern van presisie boerdery is om jou doeltreffendheid en effektiwiteit te kan opstoot, en weer die inligting wat beskikbaar is in jou hand om besluit daarin dan te kan neem is bitter belangrik. Ons wil nie 2 weke later uitvind daar was 'n fout gewees nie. So as daar dit is ook een van ons groot neigings of doelwitte is om meer klem te plaas op data en databeheer en bestuursinligtingmodel in plek te sit sodat jy besluite kan neem daarin dan om die probleem te kan regstel. Fantasties. Jaco, ons gaan weer later 'n bietjie langer gesels oor Vantage SSA en julle fantastiese produkreeks. Sien jou binnekort weer. Baie baie dankie. Ons is nou weer binnekort terug met Jorney. Hy gaan so 'n bietjie ook met julle gesels, en daarna is die manne van Laveld Agrochem gereed om ook 'n bietjie met my meer te gesels oor hierdie interessante maatskappy en ook hulle produkte vir julle te wys. Ons is net hierna terug. Thank you.
Ek het nie altyd tyd vir alles nie, so ek sit om al die pad. Oes, is dit jou mok net op hoog? Ja. Ah. You cry the whole night through. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. Dear babe, remember, I remember all that you said. You told me love was true for me. You told me you were through with me. And now you say you'll love me. Well, just to prove.
Baie welkom terug. Nou het ons gesels oor presisie en nou gesels ons oor oesbeskermingsprodukte saam met Laveld Agrochem. En saam met my in die atelier is Corneil Liebenberg. Corneil is natuurlijk die bemarkingsdirekteur van Laveld Agrochem. Corneil, baie welkom. Dankie, is lekker om hier te wees. Corneil, nou sê bietjie vir my, ek dink ons boere in die noorde weet allemaal presies wie Laveld Agrochem is, maar vir ons boere bietjie meer suid van, ek wil amper sê suid van die Valrivier. Ja. Kan jy vir ons verduidelik, wie is Laveld Agrochem en wat doen julle alles? 100% ja, die naam het, is presies soos jy sê, dat dit ontstaan, toe ons besigheid begin het, 30 jaar gelede, was in die Laveld provinsie, en selfs nog ons logo wat een tabakplantje is, wys eintlik vir waar ons begin het, en nou is dit glad nie meer so relevant nie, maar ons is in alles wat te doen het met oesoptimalisering, oesbeskerming, regdeur jou drone tegnologie, jou satelliet tegnologie, so letterlik A tot Z, enigiets wat jy nodig het om my oes meer winsgewend of meer suksesvol te maak, en jy is heeltemal reg, ons is nou wel reg oor die land, ons is nie baie sterk in Natal nie, maar Vrystaat, Kaap is al reeds redelik sterk, en ek weet die naam is soms verwarrend, maar dit is ook moeilik om te verander, daar is al soveel emosie en waardes wat aan die naam gekoppel is. Ja, ek hou van die beeld van een klein plantjie wat so gegroeid het, jy weet, ja. Oor 30 jaar, so ek dink die technologie in oesbeskermingsprodukte, dat jylle samen het gegroeid, is vir my ongelooflik. Wat is die sukses, wat is die geheim achter hierdie sukses verhaal? Dit is moeilik, op jou punt op een specifiek, ek bedoel, ons wat in landbou werk, leef na aan God, so, en jy kan nie anders om sy hand en alles te sien nie, want elke liewe dag, bedoel, jy kan die slimste boer en die beste tegnologie, jy is blootgestel in elemente daar buiten, so, onwillekeurig, ons wat uit die skoen uitgesien, dit moet ek definitief sê, as ek kyk in die jaar, so wat ons nou deur is, om te kon normaal aangaan, is net te genade, daar is niks wat ons goed en recht gedoen. Maar ek sou sê definitief die ons eie mense, die kwaliteit mense wat is in die maatskappy, dus ons met goeie waardes, goeie integriteit, ons het hulle regtig met die hand gaan uitsoek, en terug na die besigheid wat ek nou gesê het, ons het begin as 'n familiebesigheid, en ons hanteer nog al ons mense en ons kliënte, asof hulle familie is, ons behandel dieselfde, maar die opleiding en die ervaring wat ons kliënt het, of ons agent het, maak een groot verskil die mense in ons kantoor, en baie deel van die sukses is ook die type kliënte met wie ons werk, die produsente wat ons mee werk is oopkop kliënte, hulle is gedrewe, hulle wil goed doen, so hy gaan nie met ons kibbel oor 'n sent hier en 'n sent daar, hulle het 'n groter doel wat hulle wil suksesvol wees, en dit is lekker, hulle laat ons goed lyk, en so groot is besigheid, want 'n kliënt of sy buurman ry verby en sê, jy is hierdie lande van jou lyk mooi, of jou oeste lyk goed, wat jou geheim, en so kry ons weer verwysing, so die proef is in die pudding, maar dit werk vir ons baie goed. Ja, aan jou kliënte sal jy geken word, nee? Precies, ja. Hoorie, dan moet ek vir jou sê, die oesbeskermingsmark waarin maatskappy beweeg, vooral in Suid-Afrika, ons het nou daar, selfs is 'n baie mededingende omgewing, nee. So, ek dink Engelsman sal vir jou sê,